Goed, van my kant af ook baie welkom. Baie welkom ook vir al die mense wat ver gekom het. Ek weet dis mense uit die Kaap, dis mense uit Pretoria uit en dis mense seker van die Vrystaatse platteland af, neem ek aan. Nou wil ek julle waarsku sommer met die intrapslag vir vandag. Ek hoop jy het jou brein gevorm het voordat jy vandag hier aangekom het, want jy gaan 'n massa download kry vandag. En as ek sê massa, dan bedoel ek massa. Jy moet jou reg maak vir 'n ongelooflike klomp inligting wat jy vandag gaan kry. Ons gaan vanaand iets anders te doen as wat ons vanmiddag doen. Vanmiddag gaan ons eintlik spandeer 3 uur net om op dieselfde bladsy te kom. Laat ons almal net verstaan waar ons nou is en hoekom ons met hierdie goeders besig raak. Anders gaan ons nie verstaan nie. Dis belangrik dat ek dit ook sommer nou sê is dat dit wat ons vanmiddag gaan sien en vanaand gaan sien is die uitvloeisel van 'n hele klomp jare se navorsing. Dit bou bo op 'n klomp ander goeders. Jy kan nie hierdie goeders verstaan as jy nie die ander goed van kennis dra ten minste en hopelik dit verstaan ook nie. So ons gaan die hele tydjie met mekaar spandeer net om almal op dieselfde bladsy te kom. In die proses van op dieselfde bladsy kom, gaan ons uiteraard 'n klomp nuwe inligting ook deurgee. So dis nou nie asof jy as jy die reeds op hoogte is met die dinge asof jy nou hier gaan sit en diamond draai nie. Daar sal genoeg wees vir jou om jou mee besig te hou. 7 uur begin ons eintlik met die dokumentasie waarvoor ek destyds op e-pos julle hulp gevra het. So dan gaan ons begin 'n prentjies kyk daarvan af. Dis nou vanaand se sessie. En daar's massa's prentjies. Ek het nou vergeet wat die finale getal was, maar ons gaan baie naby aan 1000 foto's kyk vandag om julle 'n idee te gee. Dit is massa's. Ons wil graag alles op een DVD sit en nie weer 'n stel uitbring nie wat beteken dat ons 'n bietjie kwaliteit se moet inboet, maar ter wille van funksionaliteit. En die funksionaliteit kom daarin dat ons graag wil hê hierdie ding moet vinnig versprei. Daarom sit ons nie kopiereg daarop nie. En daarom gaan ons vir julle reg gee om as jy eers jou eerste kopie daarvan het, kan jy maar laat waai. So dis die goeie nuus. Nou wil ek ook sommer dadelik sê ons wil vir julle uitnooi en aanmoedig om iewers te langs die pad. Ek sê nie jy moet dit hierdie maand doen of volgende maand of die maand daarna, iewers te langs die pad. Dedicate een van jou tiendes hier aan. Ek gaan koop vir jou by C&A, waar ook al jy dit wil doen, 'n paar spindels DVD's. Kry iemand as jy dit self kan doen nie om dit vir jou te kopieer. Sit ten minste net drukwerk daar op of skryf met jou hand op presies wat dit is. Ons sal ons in wat ons of vir julle beskikbaar maak sal ons mooi drukwerk op sit as 'n oorspronklike ook. Sodat mense weet dis 'n kwaliteit produk wat hy kan daarvan af DVD's maak met ons eerste generasie produk. Dat ons die ding lekker vinnig kan uitkry. Versprei hom onder familie en vriende, laat hy kan hardloop hier deur die land. Julle sal ook verstaan hoekom ons hierdie versoek rig, want dit is nie vir spek en boontjies wat ons dit gedoen het nie. Dit is 'n baie spesifieke doel en is meer as een doel wat ons hiermee wil bereik en dit gaan ons vir julle uitspel. Ons het nie 'n verskeidelike agenda hier agter nie, ons gaan dit letterlik op die skerm vir julle uitspel later. Is julle almal reg? Is julle koppe geprogrammeer? Jy moet vir jouself sê vandag moet jy lang asem hê, broer. Sê vir jouself vandag moet jy uithou. Vandag moet jy uithou. Want ons gaan baie area cover vandag. Ons maak net weer die oë toe voordat ons verder gaan. Hemelse Vader, ons wil pleit by U. Deur die Heilige Gees dat U naam vandag geheilig sal word. En dat hierdie DVD deur die krag van U Gees sal bydra om U koninkryk te laat kom. Sodat U wil sal geskied op die aarde net soos wat dit in die hemel is. Ek wil bid vandag, Here, dat U vir ons kapasiteit sal gee om te kan absorbeer dit wat U vandag met ons wil deel. Ek wil bid, Here, dat U vir my uit die pad uit sal haal en dat U vandag hier sal figureer, dat U sal manifesteer deur die Heilige Gees in elkeen van ons wat in Jesus Christus glo se harte. Dat U Gees binne in ons sal getuig. Dat U Gees binne in ons gees sal uitroep, Maranatha, kom Here Jesus.
En Heilige Gees, ons wil bid dat U wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, dat U vandag in beheer sal wees. Ons maak 'n wilskeuse vandag om onsself aan U en U gesag te onderwerp, sodat U wil sal geskied. Ek wil bid, Here, dat baie en baie tot geloof in U, tot belydenis van sonde sal kom deur dit wat ons vandag doen, sodat U liggaam, sodat die ekklesia kan skoon kom, sodat U Heilige Gees vrypas sal hê onder ons. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Goed, ons kyk na die vals priesterdom. Nou, hierdie is 'n redelike kontroversiële en 'n konfronterende titel en dit trek dadelik mense se aandag. Het jy al ooit daai ongemaklike indruk gekry? Daai gevoel waarop jy nog nooit jou vinger kon lê nie, dat daar iewers iets drasties skort met die manier waarop Suid-Afrikaners kerk bedryf. Het jy al ooit gewonder waarom die Christendom in Suid-Afrika so moeisaam vorentoe beweeg? Of waarom daar skynbaar 'n plafon is, waardeur die kerk ten spyte van sy aansprake, luister mooi, van 'n almagtige redder wat aanbid word, nie kan breek nie? Is dit die wêreld daar buitekant kyk, en die wêreld is nie stupid nie. Hulle hoor ons aansprake, en hulle sien waar is ons. En dit is tot skande van die koninkryk hierdie. Het jy jou al ooit in die kerk vasgeloop teen 'n skynbaar gesigslose mag? 'N muur waardeur jy net nie kon breek nie. Het jy jou kerkleier of jou kerkraad al ooit met 'n opregte versoek genader en onverklaarbare weerstand daarteen ervaar? Het 'n onskuldige versoek dalk in 'n skermutseling verander? Het jy dalk verwond uit die skermutseling getree, soos 'n volslaa idioot gevoel en gewens jy het liewer jou mond gehou? Daar's baie sulke lidmate. Het jy al ooit gewonder waarom die institusie kerk jaarliks 10,000 lidmate verloor? Mense, dit is feite waarvan ons nou praat. Ek sê dit nie uit my duim nie. Waarom die institusie ten spyte van miljoene rande en hoogsgeskoolde leiers skynbaar onmagtig is om hierdie lidmate terug te wen? En waarom die institusie kerk skynbaar geestelik kragteloos en impotent is? Hierdie DVD gaan poog om antwoorde op ten minste sommige van hierdie vrae te verskaf. Welkom by die dokumentasie deur Trumpet Call, ek is Eben Swart. Vergun my asseblief 'n oomblik om 'n paar administratiewe sake rondom hierdie DVD uit te klaar. Goeie nuus is, daar is geen kopiereg op hierdie spesifieke DVD nie, jy kan soveel kopieë daarvan maak as jy wil. Ons wil jou trouwens aanmoedig om soveel as moontlik kopieë van hierdie DVD onder jou vriende en familie te versprei, omdat jy dit gratis, met ander woorde op jou eie onkoste doen. Beskou die fondse wat jy hierin belê as saad wat in goeie grond gesaai word. Dit is streng verbode om hierdie DVD op enige wyse selfs teen 'n minimale bedrag te verkoop. Indien jy die DVD deur enige iemand anders as Trumpet Call aan jou verkopers, verskaf asseblief aan ons die verkopers se naam en kontakbesonderhede by info@trumpetcall.co.za. Daarmee wil ons ook 'n beroep op jou doen. En mense, dit is 'n baie ernstige saak hierdie, om ons te help. Ons het Afrikaanse Christene te leer om kopiereg te respekteer. Skending van kopiereg is niks anders as diefstal nie. Wat sê die skrif van 'n dief? Hy sal nie die hemel sien nie. Ongelukkig is daar mense in Suid-Afrika wat selfs as hulle bediening beskou om produksies wat duisende rande gekos het om te vervaardig, onder Christene te versprei, sommige selfs teen betaling. Skynbaar reken hulle dat hulle God se koninkryk help deur die sogenaamde boodskap by mense uit te kry. Maar sal hulle daarvan hou as iemand anders elke maand sonder toestemming duisende rande uit hulle bankrekening onttrek om die koninkryk mee te gaan dien? Op hulle terme, uit die aard van die saak? Want dit is in effek wat hulle doen aan die eienaars van hierdie kopiereg.
Dit is onmoontlik en ek wil dit benadruk. Dit is onmoontlik om die koninkryk te dien deur middel van diefstal. Kan dit nie doen nie. Jy verbeel jou as jy dink jy doen dit. Hierdie praktyk berokken die koninkryk in werklikheid groot geestelike skade. Hoekom? Want die Bybel sê wat jy saai, sê jy maai. As jy steel, sal daar van jou gesteel word. Dit is gewoon hoe dit werk. En dit beroof ons sowel as honderde ander soortgelyke bedieninge van die regmatige inkomste om die goeie werk voort te sit. Maak jouself 'n wilsbesluit om nooit enige onwettig gekopieerde media van enige iemand te aanvaar nie en rapporteer sulke mense gewoon aan die owerhede. Dis die regte ding om te doen. Kopieregskending is 'n kriminele oortreding in Suid-Afrika. Mense, daar hoef nie eens 'n waarskuwing op die materiaal te wees nie. Intellektuele eiendom is intellektuele eiendom en die grondwet beskerm jou. Enige eienaar daarvan. Let wel dat alle ander materiaal van Trump het Korba, behalwe hierdie DVD en sommige MP3 klankbane aan kopiereg onderworpe is. Niemand, ja niemand anders, en ek wil dit benadruk, het ons toestemming om ons werk te kopieer nie. Mense wat daarop aanspraak maak is gewoon leenaars en diewe en is tyd dat ons hulle so beginne beskou en behandel. Indien jy nie self oor die fasiliteite beskik om hierdie DVD te kopieer en te versprei nie, hierdie spesifieke een wat ons nou aan die doen is nie, kan jy dit bestel by, en daar is ons e-posadres info@trumpetcall.co.za. Oorspronklike DVD's gaan jou die astronomiese bedrag van R15 per kopie uit die sak uit. Vir massabestellings geld die volgende prysstrukture: 1 of meer kopie R15, 10 of meer kopie R12, 25 of meer kopie R10 per kopie. So, hoe meer jy koop, hoe meer spaar jy. Let wel, posgeld en verpakking is natuurlik ter sprake, soos dit vir jou moet pos, vir elke bestelling. Posgeld en verpakking is Suid-Afrika beloop as volg vir 2011, ek weet nie wat die poskantoor gaan maak hierna nie. 1 tot 5 kopie is R17, 6 tot 50 kopie is R29, 51 tot 100 kopie is R56. Besoek gerus ons webblad www.trumpetcall.co.za vir bestellingsprosedures en hoop ander inligting. Bedankings. Vooraf wil ons 'n groot dankie sê aan almal wat meegehelp het om hierdie DVD die lig te laat sien. Nou is baie mense wat gehelp het en ons wil, ek is regtig, ek sou dit nooit alleen kon gedoen het nie. Dis 'n onbegonne taak vir 'n enkel persoon. Nommer 1, ons Hemelse Vader, vir die lig wat hy in die duisternis laat skyn het. Mense, as ons nie openbaringskennis het nie, dan is, Boonhoeffer sê, dan staak ons grammar, dan is ons desperaat. Dan kan ons niks doen nie. Ons medewerker fotograwe reg oor Suid-Afrika wat groot moeite gedoen het om kerke en plekke te fotodokumenteer. Hierdie fotodokumentasie is 'n reuse projek en 'n onbegonne taak vir 'n enkel persoon. Nommer 3, my eie vrou en kinders wat oor baie jare ure lank in die motor sit en wag het terwyl pa kerke en plekke fotografeer. Kinders raak nogal vet op pa en kerke. Almal wat boeke gebring, ingebel of stukkies en brokkies inligting aangestuur het en daar was baie van hulle. Die produksiespan wat die tegniese werk behartig het, die hele manne daar agter, baie baie dankie. Indien u na hierdie dokumentasie reken dat sekere kerk of kerke uitgelaat is, maar hierin behoort te figureer, is u welkom om steeds sodanige foto's te neem en aan ons te stuur. Ons sal dit dalk in 'n volgende produksie dan probeer inwerk. E-pos die foto's aan info@trumpetcall.co.za, 5 foto's of minder, anders raak my inbox te vinnig vol. Of kontak ons by hierdie e-posadres vir reëlings in verband met groter hoeveelhede foto's, dan skryf jy dit op 'n CD en jy pos dit vir ons. Ten einde kopiereg kwessies te vermy, word alle sonderhandige foto's die eiendom van Trumpet Call, anders kan ons dit gewoon nie waag om u foto's te publiseer nie. Dis maar net om vir ons te beskerm, as iemand daar opspring en sê, maar Eben mag nie hierdie foto gepubliseer het nie, kom ons daar gaan voor die hof. Mense, en hier begin ons nou eindelijk eers met vandag se aanbieding. 'N lawwe rympie oor intellektualisme. Toe ek met die navorsing besig was, het die ding my getref, is hoe die Ekklesia, die liggaam van Christus, die uitgeroepenis, letterlik vasgevang is oor baie jare in 'n web van intellektualisme. En toe skryf ek hierdie rympie. O, was ek maar 'n skrywer met woordeboek idees, sou boeke en artikels skryf en almal sou my lees. Ek sou 'n dun raambril opsit, vrydenkend grif en speel, en dan sal almal hande klap, ek's o so intellektueel. O, was ek maar 'n joernalis, wat kaf so goed laat klink. Met pen as swaard sal ek bepaal, hoe al die ander dink.
met feit op feit verdraaid of skeel, sal almal wat dit lees mos dink ek so intellektueel. Hoe was ek maar 'n digter met woordkwas in die hand, wat rym en ritme sleg laat lyk in alliterasieland. Ek sou Europa platreis met Frans en Holland speel, en almal sal vermoed ek slim en so intellektueel. Hoe was ek maar 'n skilder, 'n Dali of Frans Hals, palet, penseel en linnedoek verklap nie, ek is vals. Of metafoor en algorie vir ander min kan skeel, gee ek nie om, want hulle sal dink, ek is so intellektueel. Hoe was ek maar een filosoof, met logika as plig, so ek vir Plato graag nadoen voor vinger in die lig, met axioom en definies en wysheid al te veel, sal ek vir almal gou oortuig, ek is so intellektueel. Hoe was ek maar een theoloog, 2 doktersgrade oud, sal niemand mos vermoed my hart hier binnen is ijskoud. Met Bart, Calvin en dogmatiek gewapen as my reel, sal almal mos natuurlik dink, ek is so intellektueel. So kom ek een dag bo en vind my leer te verkeere meer. My slimheid het my min gebaat, ek is oud, ek is nors, ek sier. Kleinkinders weet nie wat is my kuis, my jeug is my gesteel. Teesinnig moet ek nou erken, ek is minder intellektueel. Okay. Ongelukkig het ons in die kerk oor baie jare besig geraak met intellektuele oefeninge in plaas van geestelike oefeninge. Ons het die siel gevoed in plaas van die gees. En om iewers te kon kom as 'n kerkleier, moes die siel gevoed word tot op akkreditasievlak, die verstand, in plaas van dat die gees gevoed is, tot op salwingsvlak. Jesus antwoord hulle, julle dwaal. Hoekom dwaal julle, sê Jesus? Jesus gee 2 redes, terwyl ons in die kerk skynbaar dink as net 1 rede. Jesus sê, omdat julle nie die skrif ken nie, nommer 1, nommer 2 sê, en omdat julle nie die krag van God ken. Wat is Jesus aan die sê? Jesus is aan die sê, daar is 2 goeders wat hand aan hand loop, en as daai 2 goeders nie manifesteer in jou eie lewe nie, dan gaan jy dwaal. Nou in die kerk het ons nou al vir baie jare gedink, as ek my Bybel onder my arm het, en ek het 'n baie goeie idee van wat binnen hom staan, dan sê ek hankie dorie, dan sê ek reg. Dan kan ek nie mislei word nie, en vooral as ek nog die regte doktrines en leerstellings ken, dan is ek nog meer reg. Jesus sê, dis goed so. Maar hy sê, jy moet nie vergeet nie, dat as jy net dit ken, dan gaan jy verdwaal. Want daar is 'n ander ding wat jy ook moet ken. Jy moet die krag van God ken. As jy nie die geestelike by die siels ding bring nie, dan gaan jy dwaal. As ons net eksamineer in ons seminariums op intellektuele, kognitiewe vlak, dan gaan ons dwaal. Nou wil ek vir jou vraag vandag, as jy eerlik moet antwoord, sien jy elke dag in die kerk waar jy is, met ander woorde, tussen die mense met wie jy geestelik assosieer, dis die kerk, sien jy die krag van God? Elke dag. Ken jy dit? As ek vandag vir jou vraag, kan jy vir my 12 gebeurtenisse in jou eie lewe noem, waar die krag van die Here deur jou lewe gewerk het? Kan jy dit vir my doen? Die vraag is, ken ons die krag van God? As ons hom nie ken nie, broer en sister, is ons besig om te dwaal. Sê ek wat so sê nie, Jesus sê so. Die aard van misleiding. Ek sê graag, when you're deceived, you don't realize you're deceived. Why? Because you're deceived. Mense, misleiding is een van die ergste dinge in die lewe wat met jou kan gebeur. As jy siek word, dan weet jy ek is siek. Hoekom? Want ek voel sleg. En jy doen iets daaraan. As jy seer kry, dan weet jy, jy het seer gekry, hoekom, want jy het pyn, en jy doen iets daaraan.
Maar my broer en suster, as jy mislei is, dan doen jy niks daaraan nie, want jy weet nie jy's mislei nie. Hoekom weet jy nie? Want jy's mislei. So as jy mislei is, dan bly jy mislei, want jy doen niks daaraan nie. As jy ooit vir my of vir enige ander navorser wil bid, bid dat ons nie mislei sal word nie. Dis een ding waarvoor ek om heilige ontslag het. Want as navorsers loop ons heeltyd op die randjie van die waarheid. Die kant toe is veilig, daai kant toe is 'n bottomless pit. As jy daar afval, is dit tickets. Na baie jare van navorsing het ek besef ons idee van misleiding in die kerk is baie keer ook 'n misleiding. Want ons dink wanneer A die waarheid is, dan kom die duiwel nou na jou toe met B. Wanneer X die waarheid is, dan kom die duiwel na jou toe met Y, waar X en Y teenoorgestel is van mekaar, of A en B teenoorgestel is van mekaar. Die duiwel is die stupid hier, hoor. Hy was 'n aartsengel. Om die waarheid te sê, sy vlak van intellek is bietjie hoër as my en joune. Hy kom nie na jou toe met die teenoorgestelde van die waarheid nie, want hy weet jy slim genoeg om hom uit te vang. Hy kom na jou toe met X plus 1 of X minus 1. Net af van die waarheid af. Want hy weet as hy dit kan regkry om vir jou te laat glo dat X plus 1 of X minus 1 'n bietjie bygesit by die waarheid of 'n bietjie weggevat van die waarheid af, as hy vir jou kan kry om daai leen te glo, klein leentjie, dan stel dit jou oop vir die volgende leen wat so 'n bietjie groter is. Omdat jy die vorige leen glo, is jy ook reg en gereed gemaak vir die volgende leen. En so kry ons vandag mense, en dit gebeur dikwels met onsself, dat daar 'n struktuur van leens binne in ons opgebou word. Een of ander tyd glo jy 'n klein leentjie, vir watter rede ook al. Dit stel jou oop vir leen nommer 2. Leen nommer 1 is 95% waarheid. Leen nommer 2 is 80% waarheid. Leen nommer 3 is nog 60% waarheid. Maar daarvan af raak dit 'n bietjie rof. En dit gebeur op die ouend dat jy 'n volslae leen glo, dat daar geen waarheid in is meer. En jy het 'n hele klomp baie goeie redes hoekom jy daai leen glo. En as jy vandag na my toe kom en jy sê vir my, dit is die waarheid en ek erken dit as 'n leen, dan sê ek vir jou, dit is nie waar nie, dit is 'n leen. Dan sê jy vir my, maar dit kan nie waar wees nie. Sê maar nou, dit is leen nommer 25 waarmee jy na my toe kom, wat jy glo. Dan sê ek, dis nie waar nie, dan sê jy, maar dit moet waar wees, want. En wat volg na, want? Leen nommer 24. Dan sê ek vir jou, maar dis ook 'n leen. Dan sê jy, dit kan nie wees nie, want. Wat volg na, want? Leen nommer 23. Want hy vorm die grondslag van leen nommer 24, ensovoorts, ensovoorts. En dan kom ons hier by leen nommer 16, nommer 15, nommer 14, ons is nog die naaste by die oorspronklike leen nie. Nou sê jy vir my, wil jy nou vir my kom sê, dat alles wat ek glo is 'n leen? Dan het jy jou hier meer met my verloor, jy is nie meer lus vir my nie, en jy draai om en jy loop weg, en as ons nog lank al die klaar met die proses nie. En mense, dit is ons probleem in die kerk. Ons raak kwaad van mekaar, ons draai ons loop weg, lank voordat ons by die oorsprong van die leen is. Weet julle waar lê die oorsprong van die leen gewoonlik? Lê nie in jou nie. Dit lê in jou voorgeslagte. Jy het dit aan moeders knie geleer. Want jou voorgeslagte het dit al geglo. En hulle leeftyd was te kort vir die duiwel om vir hulle al die leens te leer wat hy nog vir hulle wou geleer het. Maar jy's volgende en jy leer aan moeders knie dit wat ma glo en dit wat pa glo en jy's gereed vir die volgende klomp leens. Hierdie struktuur van leens binne in ons koppe, het die ouens 'n naam voor uitgedink, ek dink is 'n baie gepaste naam, hulle noem dit 'n vesting van die verstand. Dit is soos 'n vesting en enige iets wat daar teen kop, bons net daarvan af weg. Want jy sê net, dit kan nie waar wees nie.
enige waarheid, het jy 23, 24, 25 goeie redes hoekom dit nie kan waar wees nie. Vraag is, hoe breek mense dit af? Een leen bou op 'n vorige en groot leens bou op vorige klein leentjies. As jou kerkleier jou sou kon oortuig om klein leentjies te glo, sal jy met die tyd groter leens ook glo. As jou oumas en jou oupas reeds die kleiner leentjies geglo het, dink net watter bog glo ons vandag. Kerkleiers in Suid-Afrika is al vir meer as 350 jaar lede van geheime organisasies. Dit is nie dinge wat ek uit my duim uitsuig nie, ons gaan vanaand na al die prentjies kyk. Organisasies met hulle eie wêreldbeskouinge en filosofieë. Jy sal jou verstom, ek was verstom om te sien watter uitgebreide filosofieë hierdie ouens het. Hulle skryf boeke, dik volumes oor hierdie filosofieë van hulle. Wat beslis nie vanuit die skrif kom nie. Inteendeel, hulle kom reguit vanuit die heidendom. Omdat mense uiteraard sal vra ewen swart, hoekom doen jy hierdie goeders? Wat wil jy bereik? Wat is jou agenda? Ek het nie agenda nie, my agenda is oop. Waar lê jou loyaliteit, ewen swart? Hier lê my loyaliteit. My loyaliteit is teenoor Vader God en sy koninkryk deur geloof in en in verhouding met Jesus Christus sy seun, vir wie hy in die vlees na die aarde gestuur het om daardie koninkryk te vestig deur die krag van sy Heilige Gees. Daarom lê my loyaliteit ook kompromieloos by die Ekklesia, my medegelowiges vir wie God uit die sondige wêreld uitgeroep het om 'n verbondsvolk vir hom te wees. Ek glo dat God self sy kerk bou en dat die magte van die doneryk dit nie sal oorweldig nie. Ek kies om die praktyk en die filosofie van my lewe in te rig volgens God se orde, soos geopenbaar in die skrif, en om alles wat daarmee in stryd is te verwerp. My loyaliteit lê nie by menslike voorkeure van tyd en kultuurgebonde strukture, ordes en instituties nie. My loyaliteit lê nie by Bybels ongemandateerde gesag nie. My hartewens is om deel te wees van 'n volwasse eklesia sonder vlek of rimpel wat uitroep Maranatha, kom Here Jesus. En is seker is in Afaros dat die kykers van hierdie DVD vertroud is met die inligting van 3 van ons reeds gepubliseerde DVD-reekse, naamlik Sonaanbidding en Vreemdelingery, die Hemelkoning en Kundalini, die Valse Heilige Gees. Mense, en dit, ek wil dit weer eens stel, jy kan nie hierdie goed verstaan as jy nie ten minste kennis dra van wat in hierdie reekse staan nie. So ek wil vir die ouens wat dit nog nie onder oog gehad het, die vra om 'n baie ernstige poging aan te wend om dit onder oog te kry. Hoekom? Want anders gaan jy eenvoudig sê, maar ewenswaar, waar kom jy aan hierdie goeders? Ek veronderstel jy 'n sekere klompie kennis reeds het. Wat dalk verkeerd is, want 'n klomp mense gaan hierdie DVD sien wat nie die vorige gesien het. Hoewel ons sekere noodsaaklike begrippe sal hersien vir nuwelinge tot hierdie onderwerpe, kan ons onmoontlik breedvoerige inligting uit vorige reekse in hierdie DVD herhaal. Daar's gewoon nie plek daarvoor nie. En jy benodig dit om hierdie DVD volledig te begryp. Terwille van die geloofwaardigheid en legitimiteit van die inligting op hierdie DVD wil ons dus sterk aanbeveelde nuwelinge die vorige reekse onder oog kry. Die oeroue sonde van geestelike sogenaamde leiers. En ek haal aan uit Esegiel. En nou wil ek jy, nou moet jy fokus, nou moet jy mooi kop wat die gees van die Here hier sê in die skrif. Hy sê, die Heilige Gees, die hy is nou die Heilige Gees, die profeet is aan die beskrywe hoe die gees van die Here vir hom op 'n toer vat. Hy vat vir hom op 'n toer deur die tempel. Hy het vir my gesê, mens, kyk noord. Ek het gekyk, en daar aan die noorde kant van die poort, by 'n altaar, altaar is 'n plek van aanbidding, het daar die afgodsbeeld wat toren veroorsaak gestaan. Met ander woorde, by die plek van aanbidding staan daar 'n idol, daar staan 'n afgodsbeeld wat toren veroorsaak, by wie? Nie by die mense wat dit aanbid nie, maar by God. By die ingang. Mense, hierdie goed het oor die millennia niks verander nie. Die afgodsbeelde wat ons in ons kerke indra, sit ons nog steeds by die altaar en by die ingang. Het nog niks verander. God het vir my gesê, mens, sien jy, kyk, sien jy wat doen hulle? Sien jy die vreselike, afskuwelike dinge wat Israel doen? Hier ver van my heiligdom af. As jy in die Engels gaan lees, jy sien hulle vertaal hom in die Engels bietjie anders. Daar sê hulle,
die vreselike skuwelike dinge wat Israel doen, wat my hier ver van my heiligdom af sal wegdryf. Met ander woorde, as jy hierdie ding in jy plek van aanbidding aanhou doen, wat gaan gebeur? Ek gaan onttrek. Maar jy sal nog afskuwelike dinge sien, sê God vir hom. Toe bring hy my by die poort in die voorhof van die tempel. En daar sien ek 'n gat in die muur. Nou wat sê die prediker en die spreker oor gate in mure en mure wat afgebreek word, grense wat verskuif word en al daai goeters? Slaan natuurlik daal. Hy sê toe vir my, mens, breek af nie meer. Toe ek die muur begin afbreek, sien ek 'n poort. God het vir my gesê, gaan in en kyk. Dis hoekom ons vir julle gaan foto's wys. Kyk. Gaan in en kyk die gruwelike, afskuwelike dinge wat hulle hier doen. Ek het ingegaan en gekyk. Daar was afbeeldings van allerlei kruipende goed en diere, afskuwelike goed, en van allerlei afgode van Israel wat rondom teen die mure uitgekap is. Voor hulle het 70 van Israëlse leiers gestaan, met Jaasanja seun van Safan tussen hulle. Elkeen met wat? Met sy wierookbak in sy hand. Wat is hulle besig om te doen? Hulle is besig om te aanbid, hulle is besig om te worship. En 'n geurende wierookwolk het opgestyg. Vir wie is hulle besig om te worship? Die afgode. Mens, sien jy wat doen die leiers van Israel in die donker? Elkeen in die heiligdom van sy eie afgodsbeeld? Hulle dink, die Here sien ons nie. Hy is nie meer in die land nie. Toe sê die Here vir my, jy sal nog afskuweliker dinge sien wat hulle doen. En hy bring my by die ingang van die poort noord van die huis van die Here. Daar het vrouens gesit en huil oor Tammuz. Wie was Tammuz? Is Sumeriese god gewees, Babiloniese god, vrugbaarheidsgod. Die Here het vir my gesê, sien jy mens, maar as jy sal nog afskuweliker dinge as hierdie sien. Hy bring my toe na die binneste voorhof van die huis van die Here toe. Daar in die ingang, weer eens by die ingang van die tempel van die Here, tussen die voorportaal en die altaar, was 'n stuk of 25 man. En wat het hulle gedoen? Met hulle rug na die tempel van die Here toe, daai stukkie van die tempel wat aan die binnekant gestaan, waar die heilige en die allerheiligste in was, met hulle rug na die tempel van die Here toe, en hulle gesig na die ooste toe, daar waar die son opkom, en hulle was besig om in aanbidding voor die son neer te val, na die ooste toe. Die Here het vir my gesê, sien jy mens, was dit nie genoeg, dat jy daar die afskuwelike dinge hier gedoen het nie? Hulle het boonop die hele land vol geweld gemaak, en dan kom tart hulle my ook nog met die drywerranke wat hulle voor hulle neus rondswaai. Bagges wat dan bid is, met ander woorde. Ek gaan nou doen wat my gramskap is, sê die Here. Ek gaan nie verskoon nie. Ek gaan nie jammer kry nie. Al roep hulle hoe hard na my, ek sal hulle nie hoor nie. Dit is scary vir my. Want ek het my tande in gebedsbediening gesny, in bediening. En ons het vir nagte voor die Here gelê. En ons kon nie verstaan, hoekom hoor die Here ons nie? Het is nie asof hy nooit gehoor het nie. Maar die deurbrake waarvoor ons gebid het in hierdie land, en in ons stad, het nie gekom nie. Vir jare nie. Ek wil my verstout om te sê dat ons gedoen het in die gebedsbeweging in Kaapstad wat menslik moontlik was om te doen. But it's stupid to carry on doing that which doesn't work. En op 'n stadium het ek besef, ons is besig
Hulle is soos besig om te bid. Ons is besig om die verkeerde ding te doen. En toe kom vryf die Here hierdie tekste onder my neus. Hy sê vir my, Eben, daar is sonde in die kamp. Dit is hoekom ek julle nie wil hoor nie. Dit help nie julle roep en julle deel nie met die sonde nie. Die geskiedenis van hierdie DVD. Vorige pogings. In die jaar 2000 het Trampekol 'n gebedskursus ontwerp met die doel om gebed en intersessie leiers in en om die Kaapstadse metropool op te lei. Uiteindelik het hierdie kursus bestaan uit 4 afsonderlike kursusse wat gesamentlik 37 afsonderlike sessies beslaan het. Tydens die totale bestek van hierdie opleiding word slegs 1 sessie gewy aan die onderwerp van diagnostiese geestelike navorsing, dis waarmee ons vandag besig is. Die aanvraag vir hierdie navorsingsinlig spesifiek dit, wat tydens hierdie betrokke sessie met studente gedeel is, was so groot dat aanvanklik 'n enkele CD en later 'n enkele videoband met inligting oor spesifiek vir mesellerie vervaardigers van julle onthoude dalk. Tot en met 2003 is hierdie inligting op CD en videoband slegs onder die intersessie gemeenskap in Suid-Afrika versprei. Met die koms van DVD-tegnologie wat veel goedkoper, kleiner en vinniger was om te dupliseer en te versprei, kon veel meer inligting op hierdie reeks maklik geakkommodeer word. Sedert 2003 is hierdie inligting op DVD vir die wye publiek beskikbaar gestel met voorspelbare gevolge. Nee, julle kan jouself dink wat toebeur. Ontstelde lidmate van uit kerke waar van die DVD's die kerkleierskap se vrymesselaarspraktyke ontbloot het, het uiteraard antwoorde van hulle gemeenteleiers geëis. Nou wat doen 'n gemeenteleier dan? Die kerk se reaksie. Die institusionele kerk se reaksie was uiteenlopend. Aan die positiewe kant het menige ontstelde leraar vanuit 'n wye spektrum van agtergronde my sedert 2003 kom sien of gekontak om meer inligting te bekom. Vele het hulle skok en ontsteltenis met die inligting uitgespreek en letterlik begin huis skoon maak in hulle eie gemeentes. Ek sal hier daai ouens wat die moed van hulle oortuiging gehad het om dit te doen. Vir 'n heel party van hulle het daar lig opgegaan oor die geheimsinnige binnewerke van die topstrukture van kerkadministrasie en die eienaardige verloop en uitkoms van sommige kerkvergaderinge en synodes. Nou sit hierdie ouens in my sitkamer en sê hulle vir my, "O nou, verstaan ek wat daar gebeur het. Dit is hierdie manne gewees wat die ding so geplooi het, dat hy so uitgekom het, soos wat. Ek kon nie verstaan nie. Miskien moet ek het vir julle net so vinnig na die vat. Weet julle wat gebeur met jou op 'n vergadering, as daar klomp vrymesselaars saam op 'n vergadering is? Dit voel of jy 2, 3, 4 klasse gemis het. Het jy al ooit op universiteit of college 'n paar klasse gemis, en jy kom met die volgende klas uit, en jy verstaan dat hulle praat oor goed, waarvan jy niks weet nie. Jy is nou glad nie by nie. As jy op so'n vergadering sit, dan jy het gedog jy's by, en dan skielik kom jy agter, maar almal hierso verstaan wat aangaan, maar ek verstaan nie. Ek voel of ek 3 klasse gemis het. Die punt is, hulle het hulle vergadering voor daai vergadering gehou. Hulle weet wat hulle gaan besluit, en hulle is daarna toe op pad, en jy's nog glad nie deel van die proses eintlik nie. Hierdie leraars was duidelik oningewydes in die sinistere wêreld van vrymesselary. Maar daar was ook 'n negatiewe kant van die munt. Ek sê hierdie goeie is vir julle mense, sodat ons weet wat gaan gebeur wanneer ons met hierdie goed begin hardloop. Die grootste meerderheid kerkleiers was apaties en het gehoop dat die onrus vinnig sou oorwaai. Ongelukkig vir hulle het die opinies oor en die wantroue van lidmate ten opsigte van die institusie oor die jare net sterker en groter geword. En omdat kerkleiers nie bevredigende antwoorde op lidmate se vrae kon verskaf nie, dis nie vreemdelinge of wou verskaf nie. Dis nou die vreemdelinge. Het duisende lidmate hulle denominasies verlaat. Hoewel paniek tans onder kerkleiers heers oor die enorme verliese aan lidmate, verkeer kerkleiers vandag, reeds jare later, steeds in 'n toestand van algehele ontkenning aangaande die feit dat enorme getalle lidmate kerke verlaat. Hoekom? As gevolg van kerkleiers se betrokkeheid in vermeselery en ander geheime organisasies. Ewenswaar, hoe weet jy dit is hoekom hulle gaan? Hulle bel ons daaroor, dis so eenvoudig soos dit. Hulle kontak ons in hulle honderde in verband met hierdie saak. Ook hieroor verkeer kerkleiers tans in 'n toestand van ontkenning. Rapport
van die 6/11/2010 en 4/12/2010 rapporteer onderskeidelik dat die NG Kerk in die vorige jaar 10,588 lidmate, dit verteenwoordig ongeveer 0,8% verloor het. Nou, niemand gaan worry oor 0,8%, nie, alhoewel dit meer as 10,000 mense is. En skinder 2006 waarskynlik 80,000 lidmate, dit loop al op na 6,3% toe. Nou begin dit beduidend raak. Sien dat 1986 tot 2010 het meer as 300,000 lidmate, dit is 23,8% hulle goed gevat en geloop. Nou moet ek vir julle sê, hierdie syfers is gemanipuleer. Ek gaan nou nie te veel daaroor sê nie, is gemanipuleer om dit so goed as moontlik te laat klink vir die kerk. Want daar was kerk skommelinge en lidmate wat oorgekom het van ander kerke en al sulke goeders, dit is gemanipuleer. In die eerste artikel skryf Dominique Klemmaré, hierdie verlies aan lidmate, luister mooi wat sê hy, waar, hoekom loop die mense, hy sê, emigrasie. Want dit laat die kerk moeilik. Kerk is onskuldig. En sekondair aan die oorloop van lidmate in ander kerkverbande. Ook weer eens die kerk tree lelieblank aan die ander kant uit, so die kerk hoef niks te verander nie. Dit pas die kerk om het so te doen. In die Burger van 11/12/2010, by bladsy 6, skryf Dr. Guillaume Smit van Brackenfell West, 'n artikel oor die NG Kerk se verliese aan lidmate. Hoewel sy opdrag van die koerant af duidelik veronderstel was om oor die NG Kerk as institusie te skryf, definieer Smit gerieflikheidshalwe die kerk as hulle wat 'n geloofsbesluit gemaak het. Hy sê nie dis die institusie nie, hy sê nee, dis die ouens wat nou die lidmate met aanhoor. En sy stap so behendig die eintlike kwessie. In plaas van om die hand in die eie boesem te steek, gooi Smit die probleem behendig terug na die lidmaat toe. Hy sê die volgende, hy sê, as jy glo dat die kerk sterf, wys jy eindelijk die vinger na jou eie gemeente. En omdat jy deel is van die gemeente, wys jy eindelijk die vinger na jouself. Met ander woorde, dis die lidmaat is skuld dat die institusie besig is om te sterf. Nou vraag mense my, wat dink jy van die opmerking? Ek dink, iemand verstaan nie hoe leierskap werk nie. Iewerste, as jy 'n leier is en die voordele van leierskap wil geniet, dan moet jy ook begin verantwoordelikheid neem vir jou leierskap en nie wanneer die probleme kom, die probleem teruggooi na jou volgelinge toe nie. Daar was ook sedert 2003 onder kerkleiers die spotters, wat gelukkig relatief min in getal was. Sommige het ons bediening van preekstoele af aangeval en probeer belaglik maak. In menige private gesprek, en ons kreeg dit maar so dier die grapevine, soos wat na ons te terugkom, is ons werk en persoonlike lewe verdag gemaak en valse gerugte oor ons versprei. Ek en my vrou was al aan die skei gewees, en ek was al in die tronk gewees, en ek was al in verskeie hofsake betrokke volgens die gerugte. Nie, niks daarvan is waar nie. Geen kerkleier wat oor hierdie saak met ons verskil, het ons nog ooit gekontak vir gesprekvoering. In 2002, net nadat ons eerste CD's destijds die intercessorsgemeenskap getref het, het die NG Kerk die gedenkbundel NG Kerk 350 die lig laat sien onder redaksie van George Hofmeyer, onthou daai naam. Ek was destijds sprakeloos toe ek die eerste keer deur die bundel blaai. Daar was 'n absoluut verstommende ooreenkoms tussen die foto's in die bundel en die foto's wat ek in my Vrye Messelaars lesing ingesluit het al jare tevore. Dieselfde plekke, selfde geboue, selfde persone, selfde simboliek, dikwels presies dieselfde foto. Hierdie verskynsel is op sigself 'n sterk aanduiding dat die geskiedenis van die NG Kerk deurspek is met vrymesselaar. As voorbeeld van die wyse waarop vrymesselaars hulle invloed in kerksake laat geld, die volgende. Op 14 November 2003 publiseer die kerkbode, destijds onder redaksie van Frits Galm, 'n ooglopende opdragartikel, met ander woorde, hulle het gevra vir George Hofmeyer om hierdie artikel te skrywe, van die eense George Hofmeyer, eindredakteur van NG Kerk 350, in reaksie op ons vrymesselaars videobande wat destijds landwyd versprei is. In hierdie artikel sê Hofmeyer onder andere, en ek haal hom direk aan, hy sê 'n ander onlangse geval van klaarblyklike eensydige oningeligtheid, wat tot ongegronde gevolgtrekkings kan lei, is 'n anonieme video-opname wat in kerkkringe versprei word. Die inhoud daarvan kom kortliks daarop neer dat klassieke en neogotiese argitektoniese style en stimule rechtstreeks aan die vrymesselaars toegedig word.
Daar word uit die oog verloor dat die klassieke Griekse en Romeinse argitektuur eeuwe voor die hoogbloei van die vermesselaarsbeweging hoogtepunte bereik het, soos onder meer in die Akropolis in Athene gesien kan word. Dit is dus byna lagwekkend as daar in die betrokke video beweer word dat die neoklassieke seiltjies, dis nou daai goedjies wat jy sien daar op die grote kerkse pediment, op die pedimente van die grote kerk, dis obeliske daai, valiese simbole verteenwoordig, maar George of my noem dit neoklassieke seiltjies. En dat dit valiese simbole verteenwoordig wat uit die vrymesselaarsbeweging ontwikkel het, hy sê dit is lagwekkend, as een mens nou dit sê. Die beweringe dat die neogotiese vensters in dieselfde kerkgebou vroulike valiese vrymesselaars simbole voorstel, is verregaande. Dan sê hy verder, daar word ook uit die oog verloor dat die neogotiese boustyl eeuwe gelede ontwikkel het uit argitektoniese oorwegings wat veral met swaartekragwette te doen het. In die algemene christelike idioom simboliseer die lansetvormige neogotiese vensters in elk geval bindende hande tot God. Nou persoonlik het ek nou weer nogal dit lagwekkend gevind. Want biddende hande, kan iemand vir my sê, waar staan dit in die skrif? It's not there. Waar kom die biddende hande vandaan? Wie weet? Ons kom nou daarby. Dit is nou het einde van die aanlanding gewees nou daar. Nou weer ek aan die woord. Waarom vermeld Hofmeyer, wat onlangs oorlede is, een kultuurhistoriekus wat van beter behoort te geweten, nie dat die Griekse en die Romeinse boustyle nauwe verbintenisse toon met die religieuse stelsel van die geheimenisse nie. Die paganistische religievorme van die Grieke en die Romeine, as ook die religie waaruit die Rooms-Katolieke kerk, die Knights Templar, en gevolglik ook vermesselarij ontwikkel het. Waarom vermeld of my eveneens nie, dat die obeliske of spitse op die dak daar geplaas is, deur wie? Deur Herman Skutte, welbekende vermesselaar meesterbouwer nie. Hy moes dit geweet het, hy is een kerkhistoriekus. Hy versuim ook om te vermeld dat biddende hande nie in die skrif voorkom nie, en dat die bekende biddende hande grafiere deur Albrecht Dürer, een erg mystiese kunstenaar uit die reformatie-era, geskep is. Voorts versuim Hofmeyer om te vermeld dat die biddende hande concept ook sy oorsprong in die geheimenisse vind, namelijk die symbolisering van die geslagsorgaan van die hemelgonne, wanneer tot haar gebid word. Waarom vermeld hy nie dat paganiste die saambring van sogenaamde biddende hande beskou, luister mooi, as symbolies van die welbekende magiebeginsel van vereniging van teenoorgesteldes links en rechts nie? Want dit is hoe hulle dit beskou, jy kan gaan navors. As architektuurkenner behoort Hofmeyer ook te geweet het dat die lansetvorme van die gotiese boustyl, afgesien van swaartekragoorwegings, waarmee hy heeltemal korrek was, ook religieus verwys na die groves van die Europese akkerboomwoude waar die druïde hulle rituele gepleeg het. Sien jy die ooreenkomst tussen die groves, se openinge tussen die rye bome en die neogotiese boustyl? In verband met die obeliske op die grote kerkse gevel, Albert Pike, 33ste graadse vermesselaar in Morals and Dogma, wat wyd beskou word as die Bybel van vermesselaarry, sê hy die volgende. Hy sê, hence, the significance of the phallus, or of its inoffensive substitute, the obelisk. Kom ons stop net vir die oomblik daar, wat is hy besig om te sê? Hy sê, kom ons kyk na die beduidendheid van die phallus, met ander woorde die mannelike geslagsorgaan, of sy plaasvervanger, wat nie aanstoot gee nie, en wat is dit? Die obelisk. Met ander woorde, as hulle een phallus, een mannelike phallus wil uitbeeld, sonder dat mense aanstoot neem, wat doen hulle? Hulle vervang dit met een obelisk. Kom ons lees verder. Rising as an emblem of the resurrection, wat sê hy? Hy sê, hierdie ding is een embleem of een symbool dan nou van die opstanding by the tomb of buried deity. Wat is dit? Hy sê, ons sit hierdie obeliske op die grafte van gestorwe vrymisselaars, want hulle beskou hulle selfs as gode as hulle sterf, dis ook hulle praat van die buried deity, hulle glo hulle krijg eeuwige lewe, maar hulle sterf na met hulle begrawe word, dis hulle probleem, hulle dit uitwerk, maar in elk geval, hulle sit hierdie ding dan op hulle grafte, so dat dit een symbool kan wees van die opstanding. Wat sê hy? Hy sê, wanneer een vrymisselaar sterf, dan sit ons een obelisk op sy graf, hoekom? Want dit moet die mannelike phallus symboliseer, so dat dit vir hom een symbool kan wees van die opstanding. How sick
can you be? En dan sit ons vreemdeselaar bouwers dit op ons kerke se pedimente. En ons historici noem dit nieuw klassieke seiltjies. Dis duidelik dat vreemdeselaars die obelis beskou as 'n onskuldige plaasvervanger vir die mannelike vallus of penis. Jammer vir die eksplisiteit daarvan, maar dis funksioneel. Boonop is dit duidelik dat hulle die obelis vrylik aanwend selfs as grafstene vir oorlede vreemdeselaars om die mannelike vallus te simboliseer. En as obeliske op die grote kerk se gewel dan tot nieuw klassieke seiltjies versak kan word, kan die geslagsorgaan daar aan die regterkant op 'n verkeerseiland op die eiland Malta seker 'n postmoderne Maltese seiltjie genoem word. Dit is uiteindelik Hofmeyr self wat dis oneensydig oningelig dalk was. Dit blyk skynbaar eerder 'n geval van opsetlik selektiewe inligting te gewees het. En opsetlik selektiewe inligting is ek bevrees is oneerlike inligting. Die volgende foto's toon die waarskynlike rede waarom die bundel NG Kerk 350 soveel vreemdeselaar simboliek bevat en waarom Hofmeyr kwyt geraak het wat hy in sy kerkbode artikel neergeskryf het, as ook waarom die kerkbode juist hom gevra het om die artikel te skryf. Hofmeyr vermeld nie, en dit is baie belangrik om dit te besef, in sy artikel waar hy aan sy skynbaar intieme kennis van vreemdeselaar geskiedenis kom. Hoe weet hy? Dit is 'n boekie wat in Europa uitgegee word, Freemasonry Today. As jy in hierdie betrokke uitgawe gaan blaai, dan sien jy binne-in artikel oor hierdie oomie wat in 'n sekere historiese huis woon, wat hulle nou artikel oor geskryf het oor sy huis, maar hy is uiteraard 'n vreemdeselaar en nie sommer net so 'n vreemdeselaar, nie, hy is 'n redelike meneer in vreemdeselaarry. En hy gee vir jou die teken van die graad waarin hy is. Nou ongelukkig is die prentjie nie baie duidelik soos wat julle hom dalk sien nie, maar die wat naby sit sal dit net sien, hy loer bo oor sy bril. Nou, ek het ook 'n leesbril en ek loer dikwels vir my vrou bo oor hom as ek besig is om koerant te lees, maar wanneer iemand 'n foto van my neem, dan doen ek dit nie. Julle sal sien dat hierdie ouens hulle self gereeld met opset so laat afneem, want dit is die teken wat hulle gee. En natuurlik, dit is 'n vreemdeselaars tydskrif en hy verwag dat die ander vreemdeselaars dit sal herken en sal herken in watter graad hy is. Dis George Hofmeyr, die historikus. Kyk mooi wat hy doen. Dis 'n ander foto van hom, waar hy dieselfde ding doen, hy is ook besig om sy hande of sy vuiste te druk op 'n tafel, wat ook een van die onopvallende tekens is wat die mense vir mekaar sein. En so ook is Fritz Gaum besig om dit te doen. Sy redakteer op daai stadium. Hierdie is nie 'n poging om in die Hofmeyr sy nagedagtenis of familie te na te kom of bytjies met individue of instansies te sluit nie. Die doel is veel eerder om deur middel van 'n enkele voorbeeld vanuit my eie ervaring te illustreer precies hoe duister die meganismes van vreemdeselaarry in kerkleierskap opereer. Dit verteenwoordig bloot nog 'n voorbeeld van hoe nie net die Afrikaanse politieke leiers nie, maar ook sy kerkleiers, hom oor baie jare sistematies mislei het vanuit mags- en akademiese ivoortorings. Mense, ons leef in 'n ongelooflike tyd. Die meeste Afrikaners wat hier voor my sit, het hier rondom 1994 deur 'n identiteitskrisis gegaan. Want ons het skielik toe die Waarheids- en Versoeningskommissie hulle bevindinge begin bekendmaak en hierdie verhore in die open plaas, want kom ons agter, hierdie politieke leiers wat ons nou opgesien het, is 'n klomp lafaards. En almal van hulle sê, ek het nie geweet wat in my departement aan die gang is nie. Niemand wou verantwoordelikheid neem nie, hulle stop toe net een ou in die tronk wat orders gevat het van hulle af. En die Afrikaner kom tot die skokkende ontdekking. Hierdie mense wat ek so gerespekteer het, is 'n klomp skelms. En dit het die Afrikaner 'n goeie dekade gevat om deur hierdie identiteitskrisis te kom. En emosioneel daardeur te werk en vir homself te sê, dis alright, ek kan, there's life after that. Ons kan aangaan met die lewe in die nuwe Suid-Afrika. Hoekom sê ek ons leef in 'n wonderlike tyd? Ons leef in 'n wonderlike tyd, want die Afrikaner is nou ryp vir die volgende brokkie skokkende nuus. En ons gaan nie 'n WVK daaroor hê nie.
Ons probeer net 'n DVD uitgee. Dis nie net ons politieke leiers wat ons uitverkoop en verneuk het nie, ook ons geestelike leiers het dit gedoen. Op dieselfde manier, net so oneerlik. Ek sou nog honderde stories van ander mense, ver meer sinister kon byvoeg. Mense, ek kry ten minste een keer per maand so 'n oproep. Maar het nie hulle toestemming daartoe nie en wil hulle natuurlik op geen manier 'n verleentheid stel. Die strategie is al vir eeue dieselfde. Sodra geheime organisasies en luister nou mooi, want jy gaan hom nog baie teekom in die dae wat kom. Sodra geheime organisasies in die openbaar teëgegaan word, span hulle bloot hulle broeders in hierdie ivoortorings in om enige teenstand vanuit hulle posisies van mag, invloed en luister mooi, akkreditasie deur middel van opsetlik selektiewe inligting verdag te maak. Dit werk soos 'n bom. As doktorses en so en professorses en so sê, hierdie ou praat nonsens, dan glo al die Afrikaners dit. Dit is hoogtyd dat Jan Publiek sy huiswerk doen en ophou om hierdie broeders weer eens met hierdie taktiek te laat wegkom. Ek vermoed persoonlik meneer Hofmeyer het wel van beter geweet. Hy was bloot die medepligtige aan 'n opdrag wat hy ontvang het om 'n subjektiewe perspektief in die kerkblad vanuit 'n posisie van meerdere kennis en gesaghebbendheid te stel. Ongelukkig het hy skynbaar besluit om listig mee te doen. Het wel dat nergens in sy kerkbode artikel gesê word, en ek beskou dit nogal as 'n relevante brokkie inligting, of hy 'n vrymeselaar is of nie. 'N Uiters relevante brokkie inligting, en Jan Publiek wat nie 'n mede-ingelyfde in die erkenningstekens is nie, sal nooit weet namens wie so 'n persoon praat nie. En hierdie blaaie wat hierdie goeters publiseer en oneties te werk gaan deur nie te vermeld of hierdie ou 'n vermeselaar is of nie, moet begin vasgevat word hier. Want dis uiters relevant. Dis gewoon journalistieke oneerlikheid om dit so te doen. Onderaan hierdie resensie plaas die kerkbode egter wel Hofmeyer se gesags- en kundigheidsgetuigskrif. En ek haal aan, meneer George Hofmeyer is 'n kultuurhistorikus en toergids in die Weskaap. Hy is die hoofredakteur van NG Kerk 350, 'n Lux Werby BM publikasie. Frits Gams het hierdie gebruik voort in die kerkbode van 16 Julie 2010. In 'n gedenkartikel oor wyle dominee Nico Smit, getiteld Nico Smit was sy genodige doring in die NG Vlees, skryf Gam die volgende, luister mooi. Intussen deur knaand, te pas en te onpas, het Nico Smit artikels en briewe geskryf in kerkbode waarvan ek toe die redakteur was, in dagblaaie en sondagkoerante, veral ook en baie dikwels teen die Afrikaner Broederbond. Wat is die issue hier? Nico Smit was 'n broederbonder wat later bedank het uit die broederbond uit. Frits Gam was ook 'n broederbonder. En nou skryf hy 'n gedenkartikel oor hierdie gewese mede-broederbonder van hom. Dis nou wat hier aan die gang is. En hy sê dat hierdie man het hom baie keer uitgespreek in openbare forums oor en nou teen die Afrikaner broederbond. Daaroor het hy selfs 'n boek geskrywe, die Afrikaner broederbond belewinge aan die binnekant. Die boekie is daar vir jou afgebeeld. 'N Boeiende, maar myns insien soms eensydige boek wat van jaar op die kortlys vir die Andrew Murray Prize was. Dis nou al dis Frits Gam. Frits Gam vermeld met graagte dat hy die redakteur van kerkbode was, maar laat weer eens na luister mooi om te vermeld dat hy ook 'n lid van die Afrikaner Broederbond was. Is dit nie so artikel relevant en belangrik om te weet vanuit watter invalshoek die skrywer skryf nie? Is dit weer eens opsetlik selektiewe inligting? En in plaas van om die regte ding te doen en Gam se gewese affiliasie of nie affiliasie by die Afrikaner Broederbond aan die einde van die artikel te bevestig, vermeld kerkbode bloot die volgende nie verbandhoudende inligting. Frits Gam was in die 1990 skrywer van die Algemene Sinode van die NG Kerk. Met ander woorde, sy akkreditasie en gesagsposisie word bevestig. Frits en Laurie Gam, dis sy seun wat gay is, se boek Praat verby grense verskyn van Deesbark by Umuzi. Weereens word die skrywer se skynbare gesaghebbendheid onderstreep sonder om sy eie geheime affiliasie te vermeld. En boonop word al boek wat duidelik dien tot begrip en simpatiewekking vir sy seun en NG predikant se gay agenda geadverteer.
'n volgende voorbeeld van dieselfde verskynsel. In Kerkboede van 9 Februarie 2007 resenseer Guillaume Smit, predikant van Brackenfell Wesgemeente, in opdrag van Kerkboede redakteur Johan Symington, breedsprakig die uitstekend nagevorsde boek van Denise Woods, Oes die stormwind van volksgodsdienst. Ek weet hy staan op baie van julle se rakke onder die opskrif, Oes die stormwind is 'n gevaarlike boek. Nou waaroor skryf Denise Woods in Oes die stormwind? Sy hou haar besig met die voortrekker monument en sy wys vir die Afrikaner hoe dat die ou Afrikaner leiers en die voortrekker leiers en al die manne smal vir die Messelaars was en dat dit 'n vrye Messelaars monument is wat daar staan ens. Die man resenseer nou hierdie boek in die Kerkbode. In haar boek ontloot Woods vlemskerp vrymesselaar praktyke onder Afrikaner leierskap. Guillaume Smit beoordeel die ganse navorsingsstuk met 'n teologiese meetstok en noem die boek gebrekkige navorsing en fundamentalisme in praktyk. En hoewel Woods se boek sekerlik nie bo kritiek verhewe is nie, skiet Guillaume Smit die inhoud daarvan se muur in vlamme af. Wat hierna in Kerkboede volg is selfs nog meer insiggewend ten opsigte van kerkleierdenke. Twee kort lesersbriewe ter kritiek op Smit se resensie, een daarvan my eie, word in die volgende Kerkboede in nog meer verkorte vorm geplaas. En redakteur Johan Symington verklaar se meer dat alle korrespondensie oor hierdie onderwerp onmiddellik gestaak word. Kerkboede hou duidelik nie van kritiek op vrymesselary nie en ons sal sien hoekom. Want Kerkboede is in die lewe geroep deur 'n vrymesselaar en het redakteurs wat vrymesselaars gewees het vir baie, baie jare gehad. So wat het nou eintlik hier gebeur? 'N navorser, Denise Woods, skryf 'n boek oor sistemiese afgoderry onder Afrikaner leiers. Met vrymesselary ten grondslag daarvan met die ondubbelsinnige boodskap dat hierdie sondes voor die Vader bely moet word. Dit was die doel van die boek, om te sê, kom ons bely ons sondes en maak skoon. Hier is dit nou klomp gaga goed, maar kom ons bely dit voor die Here en ons maak skoon. In plaas daarvan dat Smit as Afrikaanse evangeliebedienaar met berou en sondebelydenis vervul word, beoordeel hy dit intellektueel, teologies, so intellektueel, en vervul sy slotsom hom met afgryse en ontsetting, sê hy, en impliseer hy dat hierdie boek van gelowiges weggehou behoort te word. Weer eens, en jy moet nou die patroon begin sien, jy moet nou begin sien wat sy taktiek en die modus operandi van hierdie mense. Weer eens word kritiek op vrymesselary en 'n oproep tot bekering daaruit, vanuit 'n ivoortoring van akkreditasie en gesaghebbendheid, want dis 'n doktor, in opdrag van 'n kerkbode redakteur van die tafel gevee. En weer eens word goedgelowige luister mooi lidmate gekierang uit sonde besef en belydenis. En toe hierdie werksmetode gekritiseer word in die lesersbriewe, word die kritiek deur die redakteur gehalveer en korrespondensie oor die aangeleentheid op onethiese wyse se muur gestaak. Hoekom? Die boodskap, Kerkbode kap woordryk diegene wat vrymesselary kritiseer, maar plaas minimum kritiek op hulle eie kommentaar. Dis geensins vergesog nie, om te antisipeer dat Kerkbode hierdie DVD wat ons vandag mee besig is, aan min of meer dieselfde onethiese behandeling sal onderwerp. Lees resensies dus asseblief met onderskeiding en beoordeel radiopraatjies volgens die agenda daarachter. Dis nou te sê as hierdie DVD nie in 'n poging tot skadebeheer doodgeswyg word nie. Mense as navorser, hoe sê die mense daar in die Kaap, jy kry so 'n neus. Jy kry 'n neus. Een neus wat ryk. En jy kom gou-gou agter of 'n ding sleg ryk. Mense, ek sien 'n agenda 'n myl ver aankom. Want voor ek enige iets lees wat 'n ou onder my neus druk, vra ek myself heel eerste, hoekom skryf die ou wat hier skryf dit wat hy skryf? Hy is besig om iets te verkoop. Hoekom wil hy dit verkoop? Wat sy agenda? Die meganisme agter vrymesselaars se effektiwiteit. Die sleutel, en ek hoop die Heilige Gees gaan vir jou help om nou te verstaan, want ek sukkel om dit wat ek wil sê in woorde uit te druk. Die sleutel tot vrymesselaars se invloed in die samelewing
lê in die geheimhouding van hulle affiliasie by die organisasie. Mense, dit moet ons baie, baie goed besef. As almal geweet het, wie is die vrymetselaars in die gemeenskap, dan was het geen probleem nie. Maar nou weet ons nie. Nou weet ons nie, hoekom sekere ouens sekere goed sê nie. En daar is ongelukkig mense, en daar gelukkig ook, in die Christendom, wat net goed van allemaal wil glo. Nou ek is baie jammer om jou babbel te bars, maar dit is nie die boodskap van die Bybel, dat die mens intrinsiek goed is nie. Die Bybel sê actually precies die teorgestelde. The heart of man is desperately wicked above all things. Die sleutel tot vrymetselaars se invloed lê in die geheimhouding van hulle affiliasie by die organisasie, sowel as, en dis die tweede rede, die duistere broederskap en onderlinge samewerking tot uitsluiting van buitestanders wat wedersyds onder vrymetselaars geld. As jy nie in is nie, dan is jy uit, my broer. En as jy in is, is jy in. Of jy weet nie. Maar Jesus sê, ek het in die openbaar met die mense gepraat, en ek het niks in die geheim gesê nie. Weet julle wat beteken daai woord niks in die oorspronklike? Dit beteken niks. As jy Jesus se voorbeeld wil volg, mag jy nie aan 'n geheime organisasie behoort nie. Want anders is jy 'n volgeling van iemand anders, maar nie van Jesus nie, want hy sê niks in die geheim nie. Langsaan sien jy die logo, coat of arms, wat jy het ook al wil noem, van die groot losie van Engeland. En as jy mooi op die banier onderaan lees, sal jy sien daar staan, Audi Vide Tace. Dit beteken, hoor, sien, swyg. Sê niks. Kyk wat aangaan, hoor wat aangaan, swyg. Dr. Albert G. McKay, 33 graadse vrymetselaarie, die volgende te sê oor geheimhouding en vrymetselaarie, en kom uit sy baie gesaghebbende boek, McKay's Revised Encyclopedia of Freemasonry. Ek sê dit maar uit ambtelike bronne, uit dat baie mense glo nie vir ons dat die mense geheim is. Hy sê die volgende. The secrecy of the institution, hy praat van vrymetselaarie, is another and most important landmark. Nou, as jy gaan lees, wat sê vrymetselaars van, wat beskou hulle as 'n landmark, dan sê hulle, 'n landmark definieer hulle as, dit waar sonder vrymetselaarie nie kan klaarkom nie. As jy die ding weghaal, hierdie pilare kan jy maar sê van vrymetselaarie, dan val die ding in mekaar. Hierdie ding moet in plek wees, anders is vrymetselaarie nie dit wat dit is nie. Nou, as jy dit nou weet, kom ons lees weer daai sinnetjie. Hy sê, the secrecy of the institution is another and most important landmark. Hy sê met ander woorde, as ons nie geheim is nie, dan kan ons nie weet wat ons is. The form of secrecy is a form inherent in it. Dis inherent deel van vrymetselaarie. Existing with it from its very foundation and secured to it by its ancient landmarks. If divested of its secret character, it would lose its identity and would cease to be Freemasonry. Such change of its character would be social suicide. Met ander woorde, as jy vrymetselaarie se geheim uit wegneem, dan pleeg hulle publieke selfmoord. And the death of the order would follow its legalized exposure. Freemasonry as a secret association has lived unchanged for centuries as an open society. It would not last for as many years. Nog iets oor geheimhouding en vrymetselaarie. Dit kom uit the Eastern Province and Border Masonic Guide. It says, success in this life depends largely upon secrecy. The man who tells all he knows is never successful.
Exercise your ears continually, but keep the brakes on your tongue. Audi, vide, tace. Silence and circumspection are true Masonic virtues. Think a great deal, speak but little. Daar is 'n lys wat iemand vir my aangestuur het. Daar is 114 name op daai lys van predikante in die Church of England in die Verenigde Koninkryk wat vrymesselaars is. Die persoon wat die lys opgestel het, noem dit 'n list of shame. Nou in Suid-Afrika het ons eie list of shame. Kom ons kyk na die broederbonders. En ons gaan nou my name noem. Dit kom uit amptelike bronne uit. Professor D.P. Mbekus, moderator in Johannesburg. Pieter of P.W. Bingel, gereformeerde predikant van F.W. de Klerk, destijds aangesluit in Potchefstroom, terwijl hy daar predikant was. Dr. Bertie Brunk, moderator van die NG Kerk in Transvaal. Professor Dion de Villiers. E.L. de Villiers, hy het aangesluit in Otjewarongo. Professor A.B. de Pree van Tikkies. Professor Jaap Durant, Esseland, hy het aangesluit in Esseland Park. Professor Hadi Adetoy van Tikkies. J.D. of Tosius de Toy, een van ons 1953 Bybelvertalers, dichter. Professor B.J. Engelbrecht van die Nederduitse Hervormde Kerk. Professor Willie Estreser van die Universiteit van Stellenbosch. Professor Charles Fincham van Stellenbosch, wat ook gehelp het met die 1983 vertaling van die Bybel. F.M. of Fritz Gaum, aangesluit in Kuruman, later kerkbode redakteer. Dr. F.E. O'Brien Geldenhuis, Dr. Kusi of J.S. Gericke, moderator van die NG Kerk van Stellenbosch, Professor E.P. Groenewald van Tikkies, Dr. Dirk Hatting van Stellenbosch, Professor Johan Heinz, wat vermoor is, Professor Ender Hofmeyer, Professor Marie Jansson van Tikkies, ook van Sake van die Hart, en huisgenoot, ek denk dit was wat om die meeste bekendheid veroorzaak het in die land, Willem Landman, H.J. Linde van Riversdal, later die hoof van Bybelkor geword, Dr. Dave Milan, later die premier van Suid-Afrika, Dr. Beyers Nodee, wat later die AB bedank het, J.F. of Joshua Nodee, dit is die vader van Beyers Nodee. Nou die volgende foto het my aan die een kant geskok en aan die ander kant laat lag. Ek kon nie glo dat Afrikaners so onnoosel en naïef kan wees nie. Die voorlopige bestuur van die Afrikaner Broederbond in 1918 met Henning Klopper as voorsitter. Dit is die heel eerste bestuur van die Afrikaner Broederbond gewees. Daar sit Henning Klopper voor in die middel en aan sy linkerkant, aan jou rechterkant, sit Joshua Nodee, die vader van Beyers Nodee. Kyk wat doen Joshua Nodee. Die broederbond was van die begin af geïnfiltreer deur vrymesselary. Joshua Nodee gee die hand in eie boesem steek teken, wat van Moses by die braambos afkom, wat deel is van die vrymesselaars rituele, daai herkenningsteken, op die stichtingsvergadering kan jy maar sê van vrymesselaar, van die broederbond. Vir sy broeders om te weet, hy is nie net die broederbond, en hy is ook een vrymesselaar. Daar is die name van die rest van die manne, die van julle wat ook familie is, of die mense geken het, of nasate van hulle ken. Kom ons gaan aan met die lys. William Nicol. A.G. Oosthuizen, voormalige moderator van die Nederduitse Hervormde Kerk. J.E. Potgieter, stichterslik lid van die Ruiterwacht. Wie is die Ruiterwacht? Die jeugvleel van die Broederbond. Kobus Potgieter, studentenleraar by Tikkies. Okie Robenheimer, studentenleraar Maties. Dr. Appie Treunig, latere kabinetsminister en KAP-leier. Professor P.A. of Pieter Verhoef van Maties. Daar is die bronne waaruit ek het gekry, ek het dit nie uit met duim uitgesuig, nie, ek is nie bezig met laster nie. Die een boek, wat meest comprehensive is, hoe sê mens, meest volledige een van die klomp, de Super Afrikaners, daar is die derde ene wat ek daar noem, deur Ivor Wilkins en Hans Strydom, sê dat die naamlys wat hulle achter in die boek publiseer, vermoed hulle
is so ongeveer 60% van die name van die lede van daai tyd. Die boek is in die 70er jare van die vorige eeu gepubliseer. Hierdie twee ouens was verslaggewers van die Star in Johannesburg toe hulle hierdie werk gedoen het. En hulle sê hulle vermoed hulle het so ongeveer 60% van die name in die ander gekry, nie almal gekry nie. Nou ek het toe uit daai lys uit gaan soek almal wat dominees is en almal wat sendelinge is. Toe ek hulle gaan tel na die tyd, toe kry ek 498 name wat almal dominees en sendelinge is. As dit 60% verteenwoordig, dan kan jy gewone verhoudings om gaan doen, dan kom jy uit agter dat 100% van die name geëkstrapoleer vir jou gee 830 name. Dit beteken dat in die 70er jare feitelik elke dorp in Suid-Afrika 'n broederbonder predikant of sendeling gehad. Dit gee mense 'n idee van die wydheid van hulle invloed. En hulle invloed in die kerk. Sedert ons eerste publieke bekendmaking van diepgewortelde vrymesselary in Suid-Afrikaanse kerke, het kerkleiers 'n wye verskeidenheid verskonings aan hulle lidmate gebied, van dit gebeur nie in ons gemeente nie, tot moenie jou steur aan daardie knaap in die kaap wat allerhande versinsels uit sy duim sê. Die algemene verskoning was egter dat die dokumentasie onbetroubaar is en dat dit slegs enkele toevallige voorbeelde en insidente met mekaar verbind. Dit komende van kerkleiers wat bely dat hulle nie in die toeval of die noodlot glo nie. Dis hulle probleem. Na my beste wete was daar tot op datum na etlike jare nog geen openbare sondebelydenis oor sy kerk se vermesselary of broederbondery deur enige kerkleier in Suid-Afrika. Ek weet nie of julle sulke kennis dra nie, maar ek dra nie daarvan kennis na die beste van my wete. Inteendeel, dit wil voorkom asof daar 'n verharding plaasvind. Mens moet nou baie mooi besef waar ons nou is in tyd. Ons het hierdie inligting in 2003 in die publieke domein gesit. Dis toe wat die lidmate na hulle kerkleiers toe begin hardloop het. Die ouens weet met ander woorde al vir die beste deel van 8 jaar wat die feit is. En vir 8 jaar dink hulle verskonings uit in plaas van om die sonde te bely. Met ander woorde, 8 jaar is gemors. Dit wil voorkom asof daar 'n verharding plaasgevind het, wat soms selfs oorgaan in 'n minagtende, beterweterige houding, gepaard gaande met die reeds vermelde toestand van ontkenning. Skynbaar ontbreek die basiese sondebesef, moed, leierskap en wil om tot belydenis te kom. Almal weet wat die regte ding is om voor die Vader te doen. Maar skynbaar verhoed persoonlike trots en klerikale reputasies kerkleiers om skuld te erken, die welbekende, eeuweoue hindernis in die weg van sondebelydenis. Hoekom is ons mense so dat ons nie graag sondebelydenis doen nie? Sonder om te veel daaroor te filosofeer, kom dit op 'n doodeenvoudige ding neer. As jy jou sonde bely het, dan moet jy jou lewe verander. Dis nie die sondebelydenis wat die hekkie is nie. Dis die lewe verander. Want as hierdie knape nou gaan en hulle doen openbare sondebelydenis, maar hulle bly lede van die losies, dan gaan die lidmaat nou mos nou vir hulle kom vra, dominee, hoe werk dit dat jy jou sonde bely het, maar jy is nog steeds lid van die losie? Hy hou nie daarvan om daai vraag te beantwoord nie. Nommer 2 is, as hy dan uit die losie uit bedank, wat gebeur dan? Dan verloor hy 'n klomp voordele van die broederskap, se lidmaatskap. So daar's baie goeie redes hoekom mense wil aanbly en hulle sonde wil bely. Hoogs selfsugtige, onetiese redes. Dit verhoed die leiers egter nie om Sondag na Sondag liturgiese sondebelydenis en vergifnis in die naam van Jesus Christus aan hulle gemeentes voor te hou. Dis amper soos die Rooms-Katolieke Kerk. Al die lidmate moet bieg, die Vader bieg nooit. Maar as hulle sê, hoekom het hulle hierdie praktyk, dan sê hulle, want daar staan, bely julle sondes teenoor mekaar. Hulle hou teenoor mekaar, almal teenoor mekaar, ook die leierskap teenoor die volgelinge. Dis wat ek dink wat in die Bybel staan. Dit verteenwoordig 'n geestelike krisis, mense, en ons moet nou maar die feite in die oog kyk, dis waar ons nou is. Hardnekkige volharding in sonde, en ek dink dit is wat die boodskap van die Bybel van bladsy 1 tot die laaste bladsy sê,
lei tot toenemende misleiding en demonisasie. Mense, Jesus Christus het gekom sodat ons wat kan hê? Lewe in oorvloed, dat ons kan loskom van hierdie span gemors waarin ons onsself begewe het. Maar ons wil nie, ons wil bly in die gemors. Want ons verstaan nie God se karakter nie. Voorbeeld, die Romeinse kerk weier tot vandag toe, hardkoppig en beterweterig, julle moet bietjie gaan lees wat hulle al sê, om te erken dat hy sonde gedoen het voor, tydens en na die reformatie. Na nog 500 jaar, dis nou na die reformatie, is die Romeinse kerk meer mislei as ooit tevore. Glo hy sy eie leens en hou miljoene der miljoene lidmate met sy leens gevange. Vir ewig ongered en verlore, want die Romeinse doktrines kan niemand red nie. God onttrek sy krag van sulke kerke, sodat hulle uiteindelik geesloos as blote stelsels en instituties meganies op hulle daaglikse routine voortknars. Dit raak 'n reuse masjien wat mense met doenloos van homself afhanklik maak en hulle dan stadig maar seker fyn maal. Voorwaar, demonies. Die gevolge van vrymesselary in die kerk. Vrymesselary is afgoderry. Afgoderry maak die kerk onheilig en gevolglik kragteloos. Hoekom? Want die gees onttrek. Afgoderry opponeer en rysmuur die werk van die Heilige Gees. Afgoderry beduiwel die kerk se evangelisasie. Swak evangelisasie laat mense siele verlore gaan. God se naam word oneer aangedoen. Lidmate word beroof van die volheid van die Heilige Gees. Vrymesselary se reaksie. Dit was net vir my interessant. Dit eintlik geen verband met die DVD waarmee ons besig was nie, maar dit is interessant om daarvan kennis te neem. Sien dat ons eerste keer ons video's en DVD's oor vrymesselary in Suid-Afrika vrygestel het, het ons 'n nuwe geluid vanuit vrymesselaarsgeleedere begin hoor. Of het direk as gevolg van ons inligting was, is natuurlik moeilik om te sê. Maar, die feit bly, dat kort na die vrystelling van hierdie inligting, vrymesselaars vir die eerste keer begin het om sogenaamde open dae te hou by hulle losies. Tydens hierdie open dae, is die losie dan oopgemaak en Jan publiek is genooi om te kom kyk hoe mooi en onskuldig die vrymesselaarspraktyke dan nou is. As hierdie ewens waar dan nou sê ons is so sleg, kom kyk aan homself hoe mooi en onskuldig is ons dan nou. Individue wat hierdie open dae bygewoon het, vertel egter gou hoe dat hulle toegang geweier is tot sekere vertrekke in die losiegebou. Ek self is onlangs deur 'n niks vermoedende vrymesselaar op 'n begeleide toer deur sy losie geneem. Dit was nogal snaaks. Ek het my dom gehou en baie vrae gevra. Die meeste onskadelike vrae is relatief akkuraat beantwoord, want ek weet wat die regte antwoord. Maar die oomblik toe hy 'n spesifieke vraag kry oor hulle rituele, toe lieg hy moeiteloos. Jy kan sien, hy is so gewoond om te lieg, maar hoor, dis vir hom nie eens snaak. Wat is die doel van hierdie DVD? Nommer 1 is profeties. Jeremia, God sê, roep die profeet en hy sê, kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke. Om wat te doen? Om af te breek en uit te roei. Om te vernietig en plat te slaan. As jou pastoor of jou dominee al ooit vir jou gesê, die doel van profesie is altyd positief, dan moet jy vir hom gesê, dominee, lees jou hele Bybel asseblief. Want om af te breek is nie positief nie, om uit te roei is nie positief nie, om te vernietig is nie positief nie, en plat te slaan is nie positief nie, maar dit is die roeping van die profeet. En as hy daai goed klaar gedoen het, en hy het die bouperseel voorberei, dan kan ons bou en plant of vestig. Dis 'n poging tot 'n wyer dokumentasie van vrymesselary in Suid-Afrikaanse kerke as ooit tevore. Dis dit is die eerste in Suid-Afrika hierdie. Ek weet, want ek het gaan kyk of daar inligting is. Daar is nie sulke inligting in Suid-Afrika beskikbaar. Dis 'n oproep tot openbare sondebelydenis. Dit lig lidmate in oor hulle kerkleiers se betrokkeheid by vrymesselary. Dit stel lidmate voor 'n ingeligte keuse oor voortgesette lidmaatskap.
dit poog om 'n behoefte aan alternatiewe tot institusiekerke aan te wakker. Dit hoop om die vreemdelingsjuk van menige lidmaat se nek af te gooi. Mense, dis ons verklaarde doelstelling. Daar is nie ander agendas nie. Dis wat dit is. Dit lei skaars twyfel dat onskuldige mense in die proses waarskynlik benadeel sal word. Hieroor wil ons reeds vooraf ons ongekwalifiseerde spyt uitspreek, asook vele opregte kerkleiers, want daar is baie van hulle, sal hier wat jarelange getroue diens vir hulle Vader in die koninkryk gelewer het. Dikwels ontdaan van enige kennis oor die aard van die onverklaarbare weerstand wat hulle vanuit eie geleedere teen koninkrykswerk ervaar. Ons is daarvan oortuig dat die uiteindelike godsvrug van hierdie DVD enige nadele by verre kan oortref. Maar soos wat dit die geval was met Jeremia, lei die regverdige dikwels saam met die onregverdiges en word hulle saam met die onregverdige meegesleer in die stroom van onbeleide sonde. Mense, en dit is ons verantwoordelikheid teenoor gemeenskap rondom ons as Christene. As ons nie ons sondes bely nie, dan onttrek God hom van ons af. Hy haal sy hand van jou af weg. En wat gebeur? Nie net jy word getref nie, almal, die hele gemeenskap word getref. Onbeleide sonde veroorsaak dat onskuldige mense ly. So eenvoudig soos dit. En dit gaan hier ook die geval is. Was die geval met Jeremia. Jeremia saam met die bannelinge Egipte toe weggevoer. In 'n put beland. Hy was onskuldig. Maar die onbeleide sonde van sy volk het die onregverdige saamgesleep in die diepte. Wat hierdie DVD nie is nie. Dis nie 'n poging om 'n gebalanseerde weergawe van kerkleiers se aktiwiteite te wees nie. Van sleg en goed nie. Die goeie is reeds vir eeue ewe so ongebalanseerd, oorvloediglik gedokumenteer in kerklike dokumente. Ons hoef dit nie weer te sê nie, is klaar beskikbaar. Dis nie 'n smeerveldtog nie. Die doel is om sondebesef en belydenis te kweek. Dis nie 'n poging om negatief te wees nie. Sondebesef en belydenis is uiters positief. Die negatiewe dinge is nie deur ons nie, maar deur die kerkleiers gedoen. Ons repeteer dit bloot. Dis nie 'n poging om die koninkryk te skaad nie. Vermesselaarspraktyke is wat die koninkryk skaad. Die vraag is op die oomblik ons wat is vermesselaarry? Nou my groot vriend hier Karin nou al jare aan my. Hy sê ek moet vir die mense sê wat is fout met vreemdelinge en almal vra hom wat is vreemdelinge? Wat is fout met vreemdelinge? Wat is die issue dan? En hy sukkel om vir die ouens die ding te verwoord. So kom ons gaan kyk wat is vreemdelinge? Laat ons nou slag agterkom waarmee is hierdie mense besig? Hoekom het ons nou so 'n issue met hierdie saak? Wat presies is vreemdelinge? Vreemdelinge definieer hulle broederkring as en nou moet jy mooi fokus in kop wat daar staan. Hulle sê dit is 'n stelsel van morele waardes uitgebeeld deur middel van simboliek maar versluier in allegorie. Kyk mooi wat daar staan. Nommer 1 sê hulle dis 'n stelsel. Nommer 2 sê hulle hierdie stelsel gaan oor morele waardes. En hierdie morele waardes sê hulle word uitgebeeld met behulp van simboliek maar versluier in allegorie. Nou in my omswervinge en omwentelinge met mense hier deur Suid-Afrika en in die buiteland het ek agtergekom dat die meeste mense op straat weet nie wat is allegorie nie. Hulle het so 'n idee wat is simboliek, maar hulle weet nie wat is allegorie nie. So kom ons gaan kyk wat is dit? Allegorie is die toeken van meer as een interpretasie aan dieselfde simbool. Nou, dit is nie die woordeboek definisie daarvan. Dis hoe vreemdelaars dit interpreteer. Dis die definisie wat hulle aan hierdie term gee. Allegorie is die toeken van meer as een interpretasie aan dieselfde simbool. Met ander woorde, as ek nou 'n stoel hier voor my het, dan kan ek nou sê, en as jy nou mooi onthou wat jou Afrikaans onderwyser of onderwyseres op skool vir jou gesê het, dan kan jy nou stylfigure daarvoor gebruik. En jou Afrikaans of Engels onderwyser op skool het jou altyd aangemoedig om hierdie stylfigure in jou skryfwerk, jou opstelle en so aan te gebruik. Die eerste stylfiguur waarvan jy heel waarskynlik geleer het, was die vergelyking. Ek kan sê hierdie stoel is soos 'n troon. Die kernwoord is
soos. Sodra ek die woordjie soos in 'n sin sien, dan weet ek hier het ook nou te doen met 'n vergelykingsstylfiguur. Reg? Dit beteken bloot, wanneer ek hierdie stoel sien, dan lyk hy vir my soos 'n troon. Ek het my eie redes daarvoor, jy hoef nie vir my te konfronteer daaroor nie, maar hy lyk vir my soos 'n troon. Maar dan kan ek dit verder vat, en die simboliek 'n bietjie verder vat, en ek sê vir myself, nee, dis 'n stoel wat hier staan nie, dis 'n troon. Nou sê ek nie meer, hierdie stoel is soos 'n troon, ek sê sommer die stoel is 'n troon. En ek praat van hierdie troon is sis en sis en so. Dan praat ons nie meer van 'n vergelyking nie, waarvan praat ons nou? Nou praat ons van 'n metafoor. Onthou jy nog uit Afrikaans matriek uit? Dis 'n metafoor. Maar ek kan dit nog verder vat. Dan kan ek sê, wanneer ek hierdie stoel wat soos 'n troon lyk vir my dink, wanneer ek hom sien, dan laat hy my dink aan iets heelmal anderster as wat ek hier voor my sien. Hy laat my dink aan 'n koning. Met ooglopend hoe my kop gewerk het. As dit dan nou 'n troon is, 'n koning sit op 'n troon, so as ek die troon sien, dan laat dit my dink aan die koning, maar dis nie 'n koning wat hier sit nie, dis 'n stoel. Is jy met my? So dit raak al verder verwyderd van dit wat ek hier voor my het. Nou is ek nie meer besig met 'n vergelyking of met 'n metafoor nie, ek is nou besig met simboliek. Dit laat my dink aan. Nou is ek besig met simboliek. Maar ek kan die simboliek verder vat in vrymesselaars terme en sê, hierdie stoeltroon laat my nie net dink aan 'n koning nie, dit laat my dink aan 'n koning, ja, maar dit laat my ook dink aan my pa. Of ek kan sê, dit laat my dink aan, ook aan die voorsitter van my organisasie. Want hy sit ook op die stoel as die voorsitter, voordat hy sit op iets as hy voorsitter. Of ek kan sê, dit laat my dink aan Molek, daai verskriklike god van die Bybel, af God. Hoekom? Hoe het my kop gewerk om daarby uit te kom? Want die woord Molek beteken koning. En so kan ek aangaan, en ek kan dieselfde simbool gebruik, die hele tyd, maar ek kan verskillende konnotasies daaraan koppel, en dan raak het nie meer een simbool nie, nou raak ek een stapje verder, en dit raak nou allegorie. Een simbool, verskillende interpretaties, en die interpretaties raak al verder en verder weg van die ding wat hier staan. Die geheime organisaties en spesifiek die religiestelsel van die geheimenisse van Babylon, waarmee ons nou mee te doen gaan kry, het gesien dat hierdie ding, hierdie tool, hierdie instrument wat ek kan gebruik, is 'n wonderlike ding, want as ek dit reg inspan, dan kan ek presies kontroleer dit wat 'n persoon weet en wat hy nie weet nie. Wanneer ek om begin leer van my organisasie, daar is seker goed, wanneer die ou niet is in my organisasie, dan wil ek nie, hy moet daai goeders weet nie. So ek leer dit nie vir hom nie. Al wat ek vir hom gee is, ek gee vir hom 'n prentjie. Ek sê vir hom, as jy hierdie prentjie verstaan, dan sal jy verstaan waaroor hierdie ding wat jy nou gejoin het, waaroor dit gaan. Dan sê hy vir my, maar hier op hierdie prentjie, hier is die ding, wat beteken dit? Dan sê ek, man, jy kan my sien wat beteken. En ek geef hom die ooglopende verklaring. Die eerste allegoriese verklaring. Met ander woorde, die verklaring wat nog relatief nabij is aan die ding wat hy voor hom sien. Die eindelike verklaring lê baie ver weg. Maar ek sê dit nie nou al vir hom nie. Want hy is nog nie lang genoeg in my organisasie. So ek het presiese beheer oor wat hy weet en wat hy nie weet nie. Hy het so 'n idee van waaroor dit gaan. Maar hy het nie regtig 'n idee nie. En dis presies wat die stelsel van die geheimenisse al vir millennia doen. En dit word vandag voortgesit in vrymesselary. Wanneer jy inkom in vrymesselary, dan gee hulle vir jou 'n prentjie, hulle noem dit 'n tekenbord. Dan sê vir jou, as jy wil weet waaroor ons organisasie gaan, leer jy die prentjie. Dan sê jy, maar wat is daai? Dan sê jy, man, kan jy sien nie is dit? En hy geef hom die ooglopende interpretatie. Maar hy weet nie wat lê agter dit nie. Nou moet ek vir julle sê, as
'n nie lid van vrymeselary. Ek was nog nooit 'n lid daarvan nie. Party mense dink ek was. Nee, ek was nooit 'n lid van vrymeselary. Is dit uiters moeilik om agter te kom waaroor gaan die verwyderde interpretasies. Dit het my jare van navorsing gevat om agter te kom waartoe is hierdie ouens op pad met die manne wat inkom in vrymeselary. En omdat dit jare vat om agter te kom, weet Jan Publiek dit nie, want Jan Publiek doen gewoon nie die moeite om te probeer agterkom nie. Dis hoekom ons dit nou vir julle gee. Na jare van navorsing wil ek vir julle my definisie gee van waaroor dit gaan. Nie die vrymeselary definisie nie, en ek glo dis die waarheid. Vrymeselary verteenwoordig, luister mooi, geleidelike, progressiewe inlywing in die priesterskap van die Babyloniese geheimenisse. Dit is wat vrymeselary ten diepste is. Die geleidelike, progressiewe, met ander woorde, dit hou aan en neem toe, inlywing in die priesterskap van die Babyloniese geheimenisse. Nou, uit die vorige DVD's uit sal baie van julle hierdie oomie herken. Ek hou van hierdie oomie, hy is totaal en al verlore, hy is lank al dood, hy is heel waarschijnlijk vandag in die hel. Want daar is geen getuienis dat hy ooit om van sy weer af bekeer het, maar hy was 'n teacher. En hy het so goed geteach dat ek ook kan verstaan. Wat ek verskriklik van hou van hom is, hy gee al die vrymeselaars geheime so weg. Hy was 'n 33ste graadse vrymeselaar en hy was helderziende. Hy was ook die medestichter van die Theosofiese Vereniging saam met Madame Blavatsky. En hy het die boek geskryf, The Hidden Life in Freemasonry, hy het ook een klomp ander goeders geskryf, en hy skryf in die ene specifiek die volgende. Nou, hy behoort te geweet het precies waaroor dit gaan, want hy was tenminste 33 grade. Nou moet julle verstaan, uit wat een oogpunt uit hy kom. Hy glo in reïncarnasie. So hy glo, hy het 'n klomp vorige lewens gehad, en dit is lewens wat hy, met behulp van die Kundalini gees wat binnen in hom is, kan onthou. So hy het herinneringe aan die lewens. Hy sê, when I was first initiated into Freemasonry, in this life, nou praat hy vir sy huidige lewe, my first sight of the lodge was a great and pleasant surprise, for I found that I was perfectly familiar with all its arrangements and that they were identical with those which I had known 6,000 years ago in the mysteries of Egypt. Wat is hy besig om te sê? Is besig om te sê, dat toe hy die eerste keer in die vrymeselaars loosie instap in hierdie lewe van hom, sê hy, toe was het vir hom 'n wonderlike aangename verrassing. Hy sê, want hy het alles herken. Hy sê, die hele opset was precies dieselfde as wat het 6000 jaar gelede in sy vorige lewens, wat hy nou deur middel van die Kundalini onthou, gevind het in die geheimenisse van Egypte. Wat was die geheimenisse van Egypte? Dit was die religie stelsel van daai tyd, waarteen God die 10 plaag gestuur het, om dit te verneder. They all belonged to ancient Egypt, and I knew them well there, sê hy. Almost all the ceremonies are unchanged. There are only a few differences in minor points. Met ander woorde, as jy nou ooit wil gesê het, vrymeselary is onskuldig, dan weet jy nou, dit is nie. Dit is niks anders as die ou Egyptiese geheimenisse nie. En die ou Egyptiese geheimenisse, as jy dit gaan navors, kom jy achter, is niks anders as die ou Babyloniese geheimenisse, wat net die gode het net ander name gekry, en is een ander kulturele inkleding gekry. Dit is al wat verskil. Dan gaan hy voort en hy sê, there is no doubt that this to which we have the honor to belong today, hy praat van vrymeselary, is the same fraternity which I knew 6,000 years ago, and it can indeed be carried back to far greater antiquity still. Centraal in die beoefening van die Babyloniese geheimenisse staan persoonlike toewijding aan die hemelkoningin en die wakkermaak van die Kundalini-slang in die rugstring ten einde illuminatie te bereik. En mense, dit is hoekom jy die vorige reekse moet onder oor kry, want anders het jy nie 'n cooking clue waarvan ons nou praat. Wie is die hemelkoningin? Die hemelkoningin is 'n demoniese owerheid. Dis nie 'n demonie.
Dis 'n owerheid, dis 'n principality. Wat in die skrif ook bekend staan as die hoer van Babylon of die sedelose vrou van Openbaring. Haar bekendste manifestasie vorme deur die eeue was die Madonna van die Rooms-Katolieke Kerk, met ander woorde Maria. The goddess in Noord-Europa. Isis in Egypte. Astarte of Artemis in Suidoos-Europa en in die nabye Ooste. En Lesbos, the ladies of faith, hope and charity in Vrymetselaary. Nou die wat nog nie daai DVD's gesien het nie, sal nou ook nie weet waarvan ek nou praat nie. Kom nou daarby. Wie is Kundalini? Kundalini is 'n slang of 'n draak wat in die rugstreng wakker gemaak word. Wanneer hierdie slang of draak wakker is, stel hy die persoon in staat om energie vanaf die skepping te trek en plaas die persoon in 'n hoër bewussynstoestand wat lei tot sogenaamde illuminasie. Dan gaan jou derde oog oop en jy kan in die geeswêreld insien. Dit is waar illuminatum en illuminati vandaan kom. Illuminatum is enkelvoud, illuminati is meervoud. Met ander woorde, as jy 'n geïllumineerde is en daar's ander geïllumineerdes naby jou en by jou en julle vorm 'n of ander vereniging, dan noem jy jouself die Illuminati, die van julle wat al gehoor het van die organisasie in die wêreld. Die Kundalini krag staan bekend as godin energie en stel 'n individu na bewering in staat om te evolusioneer tot 'n supermens. Dit is hoekom mense hierdie ding najag en hulle jag hom al vir millennia na. Die hoer ry op die draak. Mense, hierdie ding is 'n alliansie tussen twee owerhede. Die draak en die hoer. Die een is die voertuig van die ander ene. En Openbaring vertel vir ons heel aan die einde van die Bybel, met ander woorde, dit is van die laaste dinge wat God wil hê ons moet weet voor die eindtyd, is dat in die eindtyd gaan hierdie goeders 'n ongelooflike belangrike rol speel. Ons moet weet van hulle, ons moet hulle kan herken wanneer ons hulle sien. Dis hoekom God vir ons hierdie goeders sê. En dit is wat jy kry in Vrymetselaary. Dubbele priesterskap. Mense, nou moet jy my nie verloor nie. Nou moet jy fokus, as jy vaak is, trek jou oor of knyp jouself, maar nou moet jy wakker wees. Jy moet nou die logika volg, asseblief. Die implikasie van boostande inligting is dat iemand wat homself in Vrymetselaary begewe, geleidelik, maar aanvanklik onwetend opgelei word as 'n priester van die Babiloniese geheimenisse. Dit wil sê 'n priester van die hoer en die draak. Wat is 'n priester? Nou, enige Christen behoort dit vir jou te kan beantwoord. 'N priester se taak is om die aanbidding van sy God, as dit die ware God is, of sy God met klein lettertjie as dit 'n afgod is, vir ander te fasiliteer. Werk aan ons kant van die draad en aan die ander kant van die draad presies dieselfde. Met ander woorde, 'n kerkleier wat 'n vrymetselaar is, doen homself voor as 'n priester van God die Vader, maar is terselfdertyd eintlik 'n priester van vreemde drekgode, die hoer en die draak. Vrymetselaary vind sy geestelike wortels in presies dieselfde religie as die priesters van Baal, die afgodspriesters vir wie Elia op die berg Karmel doodgemaak het. Sulke kerkleiers is dus dubbele agente wat voorgee dat hulle die koninkryk van die lig dien en bou, maar in werklikheid dikwels onwetend die agendas van die hoer en die draak bevorder. En dit moet ons baie, baie, baie mooi besef vandag. En ek wil nou sommer vir jou 'n skokkende konklusie ook hier uitlig. Die feit dat jy vandag hier is, daarmee bring jy 'n swaard oor jou eie nek. Maar na vandag sal jy nooit weer kan sê ek het nie geweet nie. Na vandag weet jy. Na vandag sal jy 'n keuse moet maak, my broer en my suster. Volgens C.W. Leadbeater, 33ste graadse Vrymetselaar, een bekende heldersiende okkultis, luister mooi, dien die inlywingsrituele van die eerste 3 grade of vlakke van vrymetselaary as meganismes om die kundalini slang of die draak in die initiasie kandidaat se rugstreng wakker te maak. Dit is hoekom jy, of jy nou in die Skotse ritus ingaan met sy 33 grade in vrymetselaary, of jy in die York ritus ingaan, die een wat jy in Amerika kry wat minder grade het, jy gaan altyd
deur die eerste drie simboliese grade, die sogenaamde blou losie. Want om in enige vertakking in te gaan, moet jou kundalini eers wakker wees. Dit beteken, en volg my asseblief, dit beteken dat elke kerkleier wat in vrymesselary betrokke is, sy godin of draakenergie in een of ander mate wakker gemaak is, en dat hierdie energie wetend of onwetend in een of ander mate deur hom of haar uiteraard opereer. Vrymesselaar kerkleiers verteenwoordig dus 'n vals priesterdom, die agente van 'n demoniese kanker wat die eklesia van binne af rysmuur en erodeer. Boonop, soos die Engelse sê, to add insult to injury, skande by skade te voeg, het kerkleiers dit goed gedink om nuwe bedienaars te legitimeer. 'N praktyk wat nêrens weer eens in die skrif voorkom. Uitstuur en legitimeer is totaal verskillende dinge. Uitstuur kom in die skrif voor, ja, maar dis nie wat hulle doen wanneer hulle legitimeer nie. Hoekom noem hulle dit legitimasie? Want nou raak jy legitiem. Nou raak jy 'n legitieme, met ander woorde, 'n wettige bedienaar. Nou mag jy bedien. Waar is dit in die skrif dat jy deur een of ander ritueel moet gaan om te mag bedien? It's not there. En volgens C.W. Leadbeater, luister mooi, dien die ritueel van legitimasie ook as 'n meganisme om die kundalini-energie in 'n persoon wakker te maak. Wie van julle se kerkleiers is almal gelegitimeer? Almal van hulle is gelegitimeer. Want jy kan nie in Suid-Afrika bedien in 'n kerk as jy nie gelegitimeer is. En as jy gelegitimeer is, my broer en my suster, dan is jou kundalini energie deur daai ritueel wat onbybels is, wakker gemaak. Met ander woorde, selfs bedienaars wat nie vrymesselaars is nie, maar hulle self aan die ritueel van legitimasie onderwerp het, se kundalini energie is waarskynlik wakker en aktief. Dit impliseer dat daar waarskynlik kwaliek 'n kerkleier in Suid-Afrika rondloop wat nie 'n onderliggende kundalini probleem het nie. Sorry om jou bubbel te bars. Dis slegte nuus vir kerklidmate. But I hope it's the truth. As jy my nie glo nie, gaan kontroleer die feite. Is in die ope, is in die publieke domein. 'N Kort geskiedenis. Volgens die boek van Genesis het Nimrod, die gewelddadige, goddelose agterkleinseun van Noag, almal weet ten minste wie Noag was, die stad Babylon in die huidige Irak gebou. Hy en sy beeldskone losbandige vrou Semiramis het 'n religieuse stelsel daar ontwerp, waarin die aanbidding van die hemelkoningin en die wakkermaak van die kundalini sentrale elemente is. Mense, dis waar al die goeters se wortels vandaan kom. Hierdie religieuse stelsel het aanvanklik weens die verwarring van tale, wat ons ook van weet, vanuit Babylon in verskillende forme en vertakkinge reg oor die aardbol versprei en later bekend gestaan as die geheimenisse. Hoekom die geheimenisse? Want hulle, as die goeie oukies in beheer gekom het, dat hulle hierdie ouens ondergronds gedryf en dan moes hulle dit in die geheim gaan doen en dit het toe later bekend geraak as die geheimenisse. In vrymesselary word die gewelddadige goddelose Nimrod tot vandag toe vereer as die eerste geestelike vrymesselaar. Nou, uiteraard dat hulle daai dit nog nie vrymesselary genoem nie, ver daarvandaan, maar hulle sê, hy was die ou wat met hierdie ding begin het. Hoewel die vertakking van die geheimenisse hulle selfs eers millennia later, in 1717 om precies te wees, as vrymesselaar sou identificeer met die totstandkoming van die groot losie van Engeland in Londen. Deur al die millennia was die deurlopende kenmerk van hierdie stelsel sy geheimhouding en geheimsinnigheid. Geheimhouding van sy doktrines, sowel as sy lidmaatskap. Die Fischer Konings. Volgens vrymesselary doktrines, het sekere mense in die Ou Testament die krag van die sogenaamde Heilige Gees, wat volgens hulle verwysingsraamwerk eintlik die kundalini is. Julle sal sien die video's daarachter sê, kundalini die valse Heilige Gees, want dit is hoe die paganiste dit beskou. Maar hulle noem het die Heilige Gees,
gehad en dit generasiegewys aan mekaar oorgedra. Hier volg hierdie bekookte lys van goddelike begunstigdes of fisher konings. Kom ons kyk hoe lyk hulle. Dis nou volgens die okkultiste. Hulle sê, heel eerste het Adam dit gekry. Waar het hy dit gekry? Hy het dit gekry van die slang in die tuin. Dis nou hierdie kundalini slang wat nou sommer binne in Adam ingekom het op een of ander manier. Adam het dit op een of ander manier aan Henog oorgedra, Henog aan Lamech, en nou weet ons daar was twee Lamechs en hulle kruis sommer die lyne hierso genealogies. Wat het oorgedra aan Tubal Cain, aan Noag, aan Gam, aan Kanaan, aan Hiram, aan Abraham, wat oorgedra aan Melchisedek sê hulle, en hy het oorgedra aan die Lewi en die Juda stamme. Hoe dit gebeur het, histories, is hulle probleem is myne nie. En dan skielik sê hulle, in die Nuwe Testament het Johannes die Doper dit gehad, en toe doop hy vir Jesus, en hy draai die krag oor aan Jesus. Hoor nou die redenasie, nee, Jesus het dit nie vir hom gegeen, hy het dit vir Jesus gegeen. En Jesus draai dit oor aan Johannes die Apostel, wat dit oordra aan Simon die Tovenaar. Hallo. En Simon die Tovenaar kry dit op een of ander manier uit by die Tempelierridders, of die Knights Templar, wat het toe nou oordra aan die Vrymesselaars, want dit uit die Tempeliere uit ontwikkel, die Rosekruisers en die sogenaamde Illuminati. Dis die okkultiese verhaal, volgens hulle. Uit die Tempelierse ridders, nou soos terug by feite, een Rooms-Katholieke orde het Vrymesselaarij ontwikkel. Lees die uitstekende boek, Born in Blood, van John J. Robertson daaroor. Dis is nie wat die Vrymesselaars vir jou sê waar vanaf hulle kom. Hulle lieg. Dit is belangrijk om daarop te let dat die twee hoofexponente van die priesterskap van die geheimenisse in die Weste vandag, is ook baie belangrijk om dit te besef, namelijk die Rooms-Katholieke Kerk en Vrymesselaarij, dis die twee hoofexponente van die antieke godsdienst van geheimenisse, vanaf 1307 tot 1996 nie langs diezelfde vuur gesit het nie. Om die waarheid te sê, Rooms-Katholiek mag vir al die eeuwe nooit een Vrymesselaar gewees het nie, dier een boel. Met ander woorde, een order van die paus. In 1996 het Johannes Paulus die tweede het gesê, nou kan die Rooms-Katholieke maar weer vir Vrymesselaars wees. Hoekom? Want daar het een sekere ding gebeur. Koning Philip die vierde, hy was ook bekend as Philip de Vere van Frankrijk, het in samenwerking met sy oom, paus Clement die vijfde, die Tempelierse ridders in 1307 laat arresteer en voor die inquisitie gedaag. Die gevolg was dat Jacques de Molay, dis die ou wat jy daar aan die linkerkant sien, die leier van die tempeliere, kyk mooi na die kruis wat hy op sy bors het, op 18 Maart 1314 op die brandstapel verbrand is. Die rest van die tempeliere het oor die Engelse kanaal na die Britse eilande gevlug, waar hulle self onder andere in Skotland gevestig en georganiseer het, vandaar die Skotse rites van Vrymesselaarij. Dis waar hulle dinge begin, met hulle tricks beginne. Nou net om die ding terug aarde toe te bring, dis nie een klomp stories wat ek nou vir jou vertel nie. Daar aan die rechterkant sien jy een foto van die brug, van die brug oor die Seine rivier deur Parijs en daar sit die plaket wat vir jou wys, hier is Jacques de Molay op die brandstapel verbrand. Jy kan gaan kyk daar vandag as jy hom wil sien. En natuurlijk aan die linkerkant is een kunstenaars voorstelling van die incident. Een van hulle bekendste bouwwerke, dis nou die tempeliere, die sogenaamde Roslyn Kapel, kan vandag nog in die noorde van Skotland besigtig word. Daar is een fotootje van hom. Die tempeliers het hulle bedrywighede ondergronds voortgesit tot met 1717. Nou moet jy mooi kyk hoe die tyd werk. Ons gepraat van die vroeë 1300s. En die ouens gaan ondergrond, want hulle moet vlug vir hulle lewens. En dis waar die geheime handdrukke en die geheime kode word in goeders ontwikkel het, want hulle lewens was letterlik in gevaar. Hulle moes mekaar kon herken, sonder dat ander mense hulle herken. En die eerste keer wat die organisatie weer sy kop in die publieke domein uitsteek, is in 1717, eeuwe later, en hulle maak hulle deur oop vir die publiek, in 1717 as die groot loosie, Vrymesselaarij, vir die eerste keer amptelik in die wereld, in Londen. Toe hulle in Londen tevoorskind gekom het met die stichting van die groot Vrymesselaarsloosie, van Engeland, daar is hy vir jou afgebeeld, die binnenkant is ook vir jou afgebeeld, let op die swart en die wit blokkies van die loosie vloer, en natuurlijk die coat of arms waarmee ons nou reeds kennis gemaakt. So kom ons kyk een bykie na Vrymesselaars symboliek. Aan die linkerkant sien jy die eerste graadse Vrymesselaars tekenbord. Dis die prentjie wat hulle vir jou gee, so dat jy kan achterkom, hulle sê vir jou, as jy hier die prentjie ken, dan sê jy weet wat in ons organisatie aan die gang is. Nou sê, wat is een pilaar is die so aan die linkerkant? Dan sê, hulle kan jy nie vir sien, dis een pilaar. Dis een dweese pilaar, as jy nou na Romeinse bouwkunst gaan kyk. En dan druk jy jou vinger op die middelste pilaar en sê jy, die pilaar, hoekom lyk hy so of hy hoorings het? Dan sê jy, maar dit is ook een pilaar, dit is een ionische pilaar.
En die ander pilare aan die regterkant, nee, maar dis 'n Korintiese pilaar. En dis die boukuns. Dit gaan dan begin hulle vir jou sê, maar ons is vrymetselaars. Ons bou. Ons voorsaat, ons bou nie meer nie. Maar ons voorsaat het gebou. En ons gebruik die simboliek van die boukuns om vir jou te vertel waaroor gaan ons storie. Hy sê hier vir hulle, die leer daar in die middel, sê hulle vir jou, kan jy sien, dis 'n leer. Dis Jakob se leer. Dis daai leer waarvan Jakob gedroom het toe hy met sy kop op die klip gelê het, van die engele wat so op en af gaan. Hy sê, en hy het drie girls op die leer. Hy sê, nie maar hulle name, die onderste een se naam is geloof. Sy het so 'n boek in haar hand. Die een in die middel, sy het 'n anker by haar en 'n sleutel. Haar naam is hoop. Geloof en hoop. En die een daarbo, sy twee klein kindertjies by haar, haar naam is liefde, geloof, hoop en liefde. 1 Korintiërs 13, is dit nie wonderlik pragtig mooi nie? En sê hulle vir jou, maar hierdie drie pilare, daar staan S, W en B op die voetstukke. Dis net so mooi. Strength, beauty and wisdom. Pragtige begrip. Dis die eerste vlak van allegorie. Die eintlike betekenis lê baie ver daarvan verwyder. Want dit is die eerste graadse tekenbord. Hulle wil nie hê jy moet nou al te veel weet nie. En hulle beheer presies hoeveel jy weet. Aan die regterkant sien jy die tweede graadse tekenbord. Nou sien jy dinge 'n bietjie verander. Die leer het nou verander in 'n stel trappe. Daar is nog steeds twee pilare en daar is sulke twee bolle daar op die pilare, as jy vir hulle vra, wat se bolle is dit? Is hulle nie die linkerkant se een is die aardbol en as jy mooi kyk, jy sien die kontinente sit daarop. Maar die regterkant se een is nie 'n aardbol nie, dis die hemelbol. Jy sou sien daar so sterretjies en maantjies en komete en allerlei goeters daarop uitgaan. Nou sê jy, maar hoekom het so onder nette en as jy hulle ons vir jou later sê. Kom is die trappe so gebuig en sê hulle dis net om vir jou te sê man, dinge het nou 'n bietjie meer ingewikkeld geraak. Die eerste graad was dit regtig, nou het hy so kurwe. En daai ou wat daar staan, hy wys vir jou, hy nooi vir jou in die losie, en die losie se vloer is wesenlike wit en swart blokkies. En so gaan hulle aan. Nou as die derde graad se vrymetselaars tekenbord, en jy kan sien, hier so raak dinge 'n bietjie ernstiger. 'N Doodskus en 'n Jolly Roger. Skedel en die beendere wat daarop is. Wat ek wil hê jy moet oplet daar is hier reg in die middel daai stuk boukuns wat daar is. Jy sien dis 'n twee pilare met 'n boog wat daar bo-op gesuspendeer is en in die middel van daai boog sit daar so 'n snaakse vorm klippie. Daai klippie het 'n baie spesifieke naam vir hom. Hulle noem dit 'n loos steen of 'n sluitsteen. En daar word geweldig baie simboliek aan daai steen gekoppel. As jy 'n boog bou, is dit die laaste steen wat jy insit. As jy daai steen ingesit het, dan kan jy met props of jy stutte uithaal en dan staan die boog, hy gaan nie weer val nie. En aan die regterkant sien jy natuurlik nou die groot losie soos wat ons hom net uitgebeeld het. So kom ons kom terug Suid-Afrika toe. Wat jy daar sien is die teologiese kweekskool van die Universiteit van Stellenbosch. Argitek Karel Otto Hager. Nou vir die van julle wat bietjie dieper gaan krap, dit was eers 'n landdroskantoor, voordat die universiteit dit gekoop het. Toe die universiteit dit koop, toe kry hulle Karel Otto Hager, wat 'n vreemdeling was, om die voorkant te verander. Toe verander hy hom soos wat jy hom vandag daar sien, dit het nie voorheen so gelyk nie. Dis die teologiese fakulteit van Maties wat die ding so verander het, via Karel Otto Hager. Aan die boek aan links sien jy die universiteitswapen van die Universiteit van Utrecht, waar baie van ons predikante in die ou tyd gaan studeer het. En tussen daai son se strale sien jy die motto of dan die lese van daai universiteit en dit sê in Latijn sol justitia illustra nos. Wat beteken dit? Die son van geregtigheid illumineer ons. Staan dit in die Bybel? It rings a bell. Want in Malachi 4 vers 2 staan daar die son van geregtigheid skyn oor ons met genesing in sy strale of in sy wieke. Daar staan nie die son van geregtigheid illumineer ons nie. En nou weet ons al wat beteken illuminasie. En daai lese vat hulle toe en hulle gaan skryf hom op die banier daar binne in daai driehoek wat bo op die pilare staan. Daar staan sol justitia illustra nos.
As jy ingang by daai pilaar, dan gaan die son van geregtigheid vir jou illumineer. Dis wat dit beteken. En ons erken ook die twee pilare met die driehoekie bo-op as vrymeselaars argitektuur. Nou gaan ek daai gedeelte wat ek met rooi gemerk het daar, gaan ek uithaal uit daai foto uit en ek gaan dit neersit langs die ingang van die oudste losie in Suid-Afrika. Hy staan in die parlementsgronde, losie de Goede Hoop. Die oudste vrymeselaars losie, hy is gebou in 1701 deur gouverneur Jacob de Mist. Kweekskool langs die losie. Is daar enige ooreenkomste wat jy oplet? Ek dink daar is nogal heel wat. Nou, ek behandel het volledig op die in die vrymeselaars lesing. Ek gaan dit nie vandag weer doen. Ek kry die materiaal as jy verder wil leer daaroor. Maar die kweekskool is eintlik maar een losie. Dit is eintlik wat dit beteken. Een vrymeselaars seal wat hulle op hulle sertifikate wat hulle in hulle lede uitreik plaas. Die Latijnse motto wat daar staan, silentio et fidei, beteken deur middel van stilswye en vertroulikheid. Weer eens hier die story van, luister, moet nie praat nie, sê net niks. As iemand jou aanval, swyg hom dood. En centraal in die seal sien jy hoe dat daar een leeuw vir jou uitgebeeld word met sy een poot op een boek. Die boek het 7 seals. Soos julle kan sien. Nou kastig die leeuw van Juda wat nou in openbaring uitgebeeld word. Maar ek wil hê, jy moet die leeuw met sy poot op die skrif nou baie mooi onthou. Hoekom doen hulle dit so? Want wanneer hulle hulle ede neem in die losie, tydens inlywing, tydens die ritueel, dan is daar altaar, en op die altaar, as jy nou een Christen vrymeselaar is, dit is eindelijk een contradiction in terms, maar in elk geval, dan moet jy jou hand op die Bijbel sit. As jy een moslim is, dan sit jy jou hand op die Koran, as jy een hindoe is, dan sit jy jou hand op die Vedas, wat die heilige boekje nou ook al het, dan kry jy dit nou maar daar. Maar dan neem jy jou eed so. Daai leeuw verwys eindelijk na die eed wat die vrymeselaars neem tydens inlywing. Dit is precies wat uitgebeeld word in die kansel wat vir die grote kerk vervaardig is, die vrymeselaar beeldhouwer van die VOC, Anton Anrat, het uitgebeeld twee leeuws wat met hulle pote op een boekrol sit. Dit is precies diezelfde gebeeldhou die vrymeselaar binnen in die oudste kerk in Suid-Afrika. Op 29 November 1889, met die eeuwfeest van hierdie preekstoel, do you get it? Eeuwfeest van die preekstoel. Dis moes waar oor Christenskap gaan nie waar nie. Verwys Dr. J.J. Kotze van die Grote Kerk na hierdie, en ek haal aan, die embleme, die leeuws, die rol en die anker, wat julle net boekant die leeuws gesien het, wat allemaal, luister wat sê hy wat beteken het, wat allemaal na die sorg en die trou van die hemelse vader heen wys, en na die hoop waarmee die kerk en die gemeente vir die toekomst besiel moet wees. Was hy onkundig, of was hy bezig met selectieve informatie? Erkenningstekens. Nou, baie mense geloof my ook nie, oor jy die klomp erkenningstekens nie sê. Hulle sê, Ewen, is iets wat jy uitgedink het. Nee, is iets wat ek uitgedink het nie. Baie gezaghebend. McKees, Revised, Encyclopedia, Freemasonry, Volume 1, daar is 3 volumes. Dis sikke dik boeke. Herkenningstekens waarvan daar tientallen bestaan vorm een uiters belangrike onderdeel van masonieke geheimhouding. Ek haal aan uit die encyclopedia uit. Hy sê, the modes of recognition are of all the landmarks, wat is een landmark nou weer? Iets waar sonder vrymeselaarij nie kan klaarkom nie, is even sy pilare. The modes of recognition are of all the landmarks the most legitimate and unquestioned. Met ander woorde, dit is die belangrikste pilaar waarop ons beweging staan. Herkenningstekens. They admit of no variation, and if ever they have suffered alteration or addition, the evil of such a violation of the ancient law has made itself subsequently manifest. En daar is sommige van die herkenningstekens. Mense, daar is tientallen en die nie honderde van die goeders nie. Dit is maar die, wat ek ook gewys het in die Kundalini DVD reeks. Hulle wys na al die chakras. Eerste een is die voorskootjie, die tweede ene wys hulle die driehoekie, so recht oor die sacrum.
hier sou hulle plexus, dan sit hulle die hand op die maag. Die vierde een, die hart chakra, hulle wys na die hart. Die keel, die volgende een, die brow en die crown chakra. Ek het 'n vermoede, mense, ek het nog nie nagevors, maar ek het 'n vermoede, dis waar die militêre saliet vandaan kom. Die offisierie, met ander woorde, was geïllumineerd is in die ou tyd, en die onderoffisierie het eenvoudig gesê, ek erken jou geïllumineerdheid. Ek wys na jou derde oog. Wat sê die Bybel? Spreuke 2:12-14 sê. Dis vir my een van die beste beskrywings van 'n vreemdelingery wat daar is. Hy sê, dit is 'n niks werd mens, 'n mens vol onreg, wat altyd reg is om te lieg, om te bedrieg deur met die oog te knik, met die voet te beduie, en vreemdelingery doen al hierdie goeie, met die vingers tekens te gee, wat altyd met 'n skelmstreek kom, en voortdurend op die kwaad uit is. Hy maak moeilikheid waar hy gaan. En verseker is dit vandag nog so. Die implikasies van vreemdelingery onder kerkleiers. Hoekom maak ons nou so 'n boei daaroor? Die kwessie van geestelike gesag. Nou toe ek vir party ouens so 'n preview van hierdie show gegee, toe ek hierdie skyfie wys en ek stap aan, toe sê die een ou in die gehoor, toe sê hy, "Wow!" Toe sê hy, "Dit vat lank om hierdie goed te absorbeer." So fokus nou. Geestelike gesag is nooit positioneel nie. Daar is iets soos positionele gesag, maar dit is nooit geestelik nie. Geestelike gesag berus op salwing. En ek het altyd vir my studente in die gebedskursus stap vir stap verduidelik hoe en wat is gesag. Hoe lyk gesag? Hoe herken 'n mens gesag? Ons het nie vandag tyd daarvoor. Positionele gesag berus op stelsels. Stelsels rysmuur jou geloof. Het jy dit geweet? Elke stelsel waaraan jy behoort vandag is besig om jou geloof in God die Vader as jou enigste bron en enigste hoop in hierdie lewe of sterwe te rysmuur. As jy my nie glo nie, dien môreoggend jou 24 uur bedanking by jou werk. En glo. Daar is baie Christene wat sê ek glo in God die Vader. Baie wat sê ek glo in Jesus. Baie wat glo ek sê ek glo in die Heilige Gees. En ja, hy is my enigste bron. Hou môre op om jou korttermynversekering te betaal. Wie beskerm jou? Santa Multiplex of Psalm 91? Geen ramp sal my tref. Maar ek vraag vir Sandra Multiplex as Psalm 91 nie werk nie, om net te backup. Jy moet begin uitklim met die stelsels uit, hulle is besig om jou geloof te rysmuur. Ek het 'n saak aan met versekering. Jy kan nie, ek weet nie wie van julle verkoop versekering nie, maar as jy versekering verkoop, waarborg ek jou, jy is 'n vrees verkoopsman. Jy verkoop vrees. Dit is onmoontlik om versekering te verkoop sonder om vrees te verkoop. Jammer, is die waarheid. Die geheimenisse en toekens. Wie ken die boek Habakuk? Al wat ons weet van Habakuk is van die wildsbok met die voetjies, nee, en die hoogtes en al die goede. Jy moet die slag die hele boek Habakuk lees. As jy 1:15-17 lees, jy volgende daarvan. Daar staan, die Galdeërs, dis maar niemand anders as die Babyloniërs nie. Die Babyloniërs vang mense met hoeke. Rechtig? Nee, dis nie letterlik nie. Hulle nie gestaan en visvang met hoeke en dan byt iemand aan die hoek en dan katrol hy om in nie. Nee, dis simboliese taal. Die Galdeërs vang mense met hoeke. Trek hulle vast met wat? Nette. Maak hulle by mekaar en trek nette. En juig en jubel oor die vangs. Wie is die Babyloniërs nou weer? Wie is die ouens wat hierdie stelsel van die geheimenisse ontwerp het? Nee, ou Nimrod en Kie.
Die Galdeërs, luister mooi, bring selfs offers vir hulle nette. Brand wierook vir hulle treknette. Want deur die nette leef hulle in weelde en het hulle volop kos. Sal hulle maar deurentyd voortgaan om hulle nette uit te skit, om, luister mooi, nasies met doenloos om die lewe te bring. Waarmee? Met nette. Wat se nette praat die skrif hiervan? Die Babyloniese geheimenisse maak van twee soorte nette gebruik, en dit het ons nou baie duidelik gesien oor die jare in die navorsing. Die eerste soort nette waarmee hulle jou vang is stelsels. Jy raak 'n lid van 'n stelsel en jy raak afhanklik van die stelsel. Op die oomblik is die stelsel jou sekuriteit en nie die Here Jesus nie. Die tweede net waarmee jy jou vang is energie netwerke. Kom ons kyk na hulle. Wat is 'n stelsel? Dink mooi. 'n Stelsel bestaan uit 'n stel reëls wat solank dit gehoorsaam word vir 'n individu toegang verleen tot 'n sekere infrastruktuur. Dis 'n bekvol. Kom ons lees ons later. 'n Stelsel bestaan uit 'n stel reëls. Kom ons dink aan die bankstelsel. As jy daai bankkaartjie van jou oor die pos kry, dan kom aan net so lang spul reëls saam in 'n vriendskrif. Dan sê hulle, jy mag nie die kaartjie gebruik. Jy het, luister mooi, toegang tot ons infrastruktuur so lank as wat jy die reëls nakom. Die stelsel is nie die infrastruktuur nie. Die stelsel is die reëls. Solank as wat jy die reëls nakom, mag jy die infrastruktuur gebruik. En as jy ophou om die reëls na te kom, wat dan? Dan as ek my kaartjie in die masjien steek en sê vir my unrecognizable pin. En hy sluk hom in. Jy is nie meer op die stelsel nie. Sorry, jy het nie meer toegang tot die stelsel. Lees hom weer. 'n Stelsel bestaan uit 'n stel reëls wat solank dit gehoorsaam word vir 'n individu toegang verleen tot 'n sekere infrastruktuur. Ons vat 'n ander voorbeeld. Toe jy jou bestuurslisensie gekry het, kon jy dit sommer net gaan haal iewers. Nee, jy moes padtekens leer en jy moes reëls leer van die pad. Lou links en al daai goeie stop by die rooi lig en al die goeie en toe moes jy gaan uitpasseer en 'n spiekop sit hier langs jou en hy kyk lê jy regmaak. En dan skryf hy vir jou 'n lisensie uit. En jy het toegang tot die padinfrastruktuur van hierdie land. Hoe lank? So lank as wat jy die reëls gehoorsaam. En as jy nie meer die reëls gehoorsaam nie, dan sê hulle, sou ons trek jou lisensie. Jy het nie meer toegang tot die infrastruktuur. Dis wat die stelsel is. Hierdie infrastruktuur bemagtig deelnemers waarmee met kollektiewe mag. Jy koop nou in die mag van 'n klomp ouens wat klaar saam sit en al hulle resources in 'n pool gegooi het. Al hulle bronne. So hulle het hierdie kollektiewe mag en jy koop ook nou in, nou is jy deel van hierdie kolleksie, hierdie versameling. En hierdie kollektiewe mag, luister mooi, word ontleen aan Babyloniese eenheid. Wat bedoel ons met Babyloniese eenheid? Daai eenheid wat sê, kom ons maak vir ons 'n naam. Kom ons bou 'n toren. Daai eenheid waarvan God die Vader sê, hulle het nog maar net begin om iets te doen. As hulle so voortgaan, sal niks vir hulle onmoontlik wees nie. Babyloniese eenheid, dis die soort eenheid wat God self kom van die hemel af en hy kom breek dit op. Hy sê, is evil. Dis effektief, as jy so aangaan, sal niks vir jou onmoontlik wees nie. Maar dis evil, ek kom breek dit op. Maar daar is 'n ander eenheid, dis die eenheid van die kerk, die eenheid van Johannes 17, waar Jesus bid vir sy disippels. Vader, dat hulle een mag wees, soos wat ek en u een is, soos wat u in my is en ek in u. Dit is die eenheid wat ons soek. Ons soek nie 'n Babyloniese eenheid nie. Kom ek sê vir jou, die stelsel eenheid is Babyloniese eenheid. It's evil. Kom uit, dit erodeer, dit korrumpeer jou geloof. Kom uit Babylon. Enkele eienskappe van stelsels. Stelsels word deur mense gereguleer teenoor God wat dit redelik sou kon reguleer. Dit verg intensiewe instandhouding. Dis ontmagtigend. Dis arbeidsintensief en energierowend. Dis verslawend. Dis gesigsloos. Dit verskaf 'n valse gevoel van veiligheid en ondermyn geloof.
Wil jy deel wees van so iets? Hoekom is jy deel af? Kom uit, uit Babylon uit, want, sê God, as my oordeel vir Babylon tref, en jy is nog daar binnen, gaan jy ook tref. Vrymeselarij is een misbruik van die institutie kerkstelsel. De moeilijke geeste van vrymeselarij het geen probleem met die teenwoordigheid van die christendom in die wereld. Die moeilijke sê is nice little is. Solank as wat hierdie geeste beheer oor die christendom kan hê, beheer. Sleutelwoord is beheer. Geen nie omdat ons hier is nie, ons moet net nie buiten die reels gaan. Die institutie kerkstelsel stel vrymeselarij in staat om in beheer te bly deur middel van positionele gesag. Wat het ons gesê van positionele gesag? Positionele gesag is nooit geestelik nie. Is altyd deel van die stelsel. Want die stelsel is al wat vir jou een posiesie kan gee. Hierdie positionele vrymeselaar gesag in die institutie sien toe dat die geestelike lewe van lidmate doodgoed, maar goed dood is. Die geeste in vrymeselaar kerkleierskap raak echte kriebelrig, en ek is seker, elkeen van ons het een of ander vorm van getuienis oor hierdie ene, raak echte kriebelrig wanneer ware bewegings van die Heilige Gees onder lidmate kop uitsteek. In oorleg met mede-invloedryke vrymeselaars in die gemeenskap word dan besluit om hierdie verontrustende beweging te onderdruk of te verbied en die skuldige lidmate te diskrediteer. Dikwels word as rede vir hierdie onderdrukking of verbod, indien redes hoegenaamd verstrek word, reeds geïmplementeerde stelsels voorgehou. Bijvoorbeeld die kerkorde, doktrines, vorige synode of kerkraadsbesluite, enzovoort. Die gevolg is dat die Heilige Gees in sulke instituties permanent deur stelsels in bedwang gehou word. Die initiatief word nooit aan die Heilige Gees oorhandig nie. Hy moet voortdurend 'n slaaf van vrymeselaars se menigte stelsels en reëls bly met die geeste van vrymeselaarry wat in beheer bly. En, sadly, ewige gentleman, laat die Heilige Gees sulke leiers dit meestal toe. Anders as wat ons dikwels wil glo. Hy straf of vergeld nie onmiddellik nie, maar onttrek homself gewoon aan sulke instituties. Voorbeeld, kinders in skole wat spontaan gebedsgroepe vorm of begin getuig. Mense, ek kan nie vir julle sê nie. Ek wil huil hoor. Hoeveel getuienisse ek hierdie twee ore hoor? Van kinders wat in skole begin het, wat die Heilige Gees onder hulle vader raak. Julle kan nie glo hoe vinnig sak die predikante en die pastoor op hulle toe en squash hulle dood nie. Keer op keer op keer op keer op keer op keer in die land van ons. Want dit mag nie gebeur dat 'n kind meer bekeerlinge maak as die betaalde dominee of pastoor. Dit lyk sleg in die gemeenskap. Spontane aanbidding in gemeentes, ek is seker ek van ons het 'n getuienis daarvoor. Wat net eenvoudig doodgedruk word. Want waar begin die Heilige Gees se manifestasies altyd eerste kop uitsteek wanneer hy in 'n gemeente vaardig word? In die worship. Boonatuurlike werke deur die Heilige Gees. Dis nou in die nuus. 'N Dominee mag nie meer bevryding doen nie, want dis boonatuurlik. Ons kan dit nie meer vers en kapittel bewys nie. Dis nie meer intellektueel nie, dis nie meer kognitief nie. So ons kan dit nie meer bewys nie. Ons voel ongemaklik en mense ons squash. Dis so Bybels as wat gaan kom. Jesus self het dit gedoen. As ons sy volgelinge wil wees, moet ons dit doen. Dis boonatuurlik. Ons kan dit nie verklaar nie. Want dit is boonatuurlik. Per definisie kan ons dit nie verklaar. Beoefening van bonatuurlijke geestelike gawes, precies die selfde ding. Die Heilige Gees moet toch maar net die slaaf bly van al die reëls en die doktrines. Energie nette. Een persoon met een geactiveerde kundalini kan met behulp van okkultiese technieke in staat wees om nie meetbare energievloei oor sekere geografiese areas terug en te kanaliseer. Nou wat dit beteken, as jy dit nie verstaan nie, kyk die kundalini reeks, asseblief. Sodoende kan energielyne en nette letterlik oor spesifieke geografiese areas gespan word.
Sulke energielyne staan bekend as leilyne. As jy wil gaan opcheck op ons feite, gaan Google leilines as jy dan nou wil. Indien in 'n netwerk gerangskik, kan sulke lyne 'n beduidende geestelike invloed oor 'n spesifieke geografiese area uitoefen. Voorbeeld. Wie van julle ken daai plek? Dis Kaapstad, Middelstad. Kasteel. Parade. Adelaidestraat. Strandstraat. Waalstraat. Tuine en die parlementêre kompleks. Het julle hom? Is julle georiënteer? Die ouens wat op Kaapstad buite stad min of meer ken. Die see lê nou so regsbo. See en die hawe. Reg voor die parlement, reg voor Stalplein is haar kerk. Die eerste Rooms-Katolieke kerk in Suid-Afrika, St. Mary's. In Strandstraat lê die eerste Lutherse kerk in Suid-Afrika. In Waalstraat lê St. George's Anglikaanse kerk, die eerste Anglikaanse kerk in Suid-Afrika. En op Groentemarkplein lê die heel eerste Methodiste kerk in Suid-Afrika. Almal eerstes. En skuins oor die straatblokke in 'n presiese noord-suidlyn lê die eerste kerke. Glo julle in toeval? Daar sit Google Earth se noordaanduier, as jy getwyfel het of dit noord-suid is. Jy kan dit self gaan kyk op die internet, mense. Daai lyn, jy kan dit gaan check, loop letterlik oor die middel van die nokke van daai dakke. En daar lê die parlementsgebou. En daai lyn loop presies oor die middel van die nok van die dak van die ou volksraadsaal. Toevallig. Het iemand dit dalk beplan? Het hierdie iemand dalk 'n bietjie kennis van die okkult gehad? En van leilyne? En hoe leilyne geografiese areas kan beïnvloed en besluite wat 'n hele land beïnvloed, wetgewing kan beïnvloed. Word wakker Afrikaner, hier's dinge waarvan jy niks geweet het nie. Die Kundalini versus die Ruach. Die Kundalini is die vals heilige gees, ook genoem Hermes in Griekeland. Die Kundalini onderdruk die werking van die ware heilige gees of die Ruach HaKodesh. Sien Dominee Meet Borchers op Stellenbosch. Hierdie rakker is lang Dominee op Stellenbosch. En toe die Moraviërs kom en sendingwerk begin het doen, Psiebraak en Genadendal, baie, baie ver daar vanaf. Toe het die NG Kerk nou nie meer monopolie in Suid-Afrika nie, want hier kom nou Duitsers wat nou hier kom evangelie ding doen, en die NG Kerk het net niks hiervan gehou nie. En Dominee Meet Borchers het sy best gedoen om die Moraviërs 'n sekte verklaar te kry op die NG Synode. Hy het ook gekla by die Synode en by die ring, dat die klok, die kerkklok wat hulle op Genadendal lui, steur die Stellenbossers op die Sondagoggend, so hulle moet ophou om hierdie kerkklok te lui. Hy moes besondere goeie ore gehad het, hierdie dominee. Want dit is baie ver wat hierdie klok gelui het. Sy pastorie in Dorpstraat in Stellenbosch het hy self die gevel van ontwerp, en die gevel sien jy daar. Op die gevel sit die alsiende oog. Nou daai alsiende oog weet ons kom direk uit die geheimenisse en uit Babylonie uit. Vreemesselary het hom natuurlik daar geërf. Hierdie dominee was 'n vreemesselaar. Die gebrek aan geestelike deurbrake in Suid-Afrika. Mense, het jy al ooit gewonder, want dit is die ding wat ons geplaat in die gebedsbeweging in Kaapstad. Hoekom kan ons nie deurbreek nie? Wallis het herlewings. Engeland het herlewings. Duitsland het herlewings. Guatemala het herlewings. Kenia het herlewings. Korea het herlewings. China het herlewings. Maar nie Suid-Afrika nie. En ons sit met van die best opgeleide leiers in die wêreld.
En ons bid en ons bid en ons bid en ons bid tot ons blou in die oor raak. En niks gebeur. Dis opvallend dat Suid-Afrika na eeue van evangelisasies in meer as 350 jaar nog nooit 'n landswye herlewing beleef het. Geestelike herlewings of vernuwings in die verlede, nou was sulke goed in Suid-Afrika, was nog altyd gelokaliseer, net so 'n bietjie hier op kolletjie, en hoogstens tydelik. In Suid-Afrika is etlike gebedsbedieninge, want dis die punt van die tou, dis die ding wat in plek moet kom om my herlewing in die gang te kry. In Suid-Afrika is etlike gebedsbedieninge al vir dekades ywerig en getrou werksaam, maar sien slegs beperkte deurbrake. Die vraag ontstaan, hoekom is dit so? En dis hoekom 'n mens navorsing doen, want jy wil weet, hoekom is dit vandag so soos wat ons sien dit is? En ek wil die vraag vir, is dit nie miskien omdat die kerk in Suid-Afrika in vrymesselary ontvang en gebore is? En ek sal nog vir julle wys hoekom ek dit sê. Nie iets wat ek het met duim uitgeskryf het. Dat vrymesselaars sy geestelike vaders en moeders was, en dat hy steeds meganies voortknars onder vrymesselaar leierskap neem. Dat die kerk die primêre eksponent van vrymesselaar simboliek, met ander woorde vrymesselaar maniere, in die gemeenskap is nie. Mense, as ek in 'n dorp in die platteland inry, en ek gaan soek vrymesselaar simbole, want dit is my werk, dit is my navorsing, waarom gaan ek eerste? Kerk toe. En ek kry dit elke keer daar. Dat vrymesselary die Babyloniese geheimenisse, die primêre religieuse ideologie wat die evangelie deur die millennia teengestaan het, as jy mooi gaan kyk, aan sy borgs koester. Dis wat ons aan die doen is. Mense, kom ons kyk mekaar in die oë. Dit help nie ons bid en ons bid tot ons blou in die gesig is nie. Wat sê God wanneer hierdie dinge aan die gebeur is? Wat sê hy in Jesegiel? Hy sê, ek sal jou nie hoor nie. As ons die ander Bybelse voorbeeld kan gebruik, as jy uittrek en jy oorlog gaan maak, teen 'n klein, niks beduidende ou stuitjie, ei, dan kry jy 'n groot pak sla. Klomp mense sterf, vaders van kinders, mans van vrouens, gesinne wat vaderloos en manloos is, broodwinnerloos is. Hoekom? Want daar is sonde in die kamp. Ja, my wat in my is, is groter as al hierdie dinge. Jy is besig om jouself te bedrieg. Lees jou hele Bybel, nie net die tekste wat jy van hou nie. Die mandaat aan vrymesselaar kerkleierskap deur middel van lidmaatskap. Vrymesselaar kerkleierskap se magsbasis. Hoekom is hierdie ouens so in die magsposisie? Dit is gesetel, luister mooi, in die getalle van hulle kerke se lidmaatskap. Sê my waarom is dit? Lidmaatskap van 'n vrymesselaar denominasie mandateer die magsposisie van die vrymesselaar leierskap. As daar nie lidmate was nie, het hulle geen posisie gehad nie en het hulle geen gesag gehad. Dis hoe jy waarom is dit? Met ander woorde, jou lidmaatskap van 'n vrymesselaar denominasie verskaf die magsposisie aan sy vrymesselaar leiers, want jy laat hulle toe om jou te verteenwoordig. Mense, ek het vir baie lank baie vergaderings in die kerkwêreld bygewoon. Wat is die heel eerste vraag wat hulle vir jou vra? Hoe groot is jou kerk? Dis kodetaal vir, hoe ernstig moet ek jou opinies opneem? Die tweede vraag wat hulle vir jou vra is, wie is jou covering? Dis kodetaal vir, wat is die roete wat ek moet gebruik om jou te manipuleer? Vrymesselaar kerkleiers se nulwaarde in terme van geestelike gesag word ontbloot, sodra hulle nie langer aanspraak kan maak op groot getalle mense wat deur hulle selfontwerpte stelsels verteenwoordig word nie. Onderdanigheid, luister mooi, jy sal nooit weer kan sê jy het nie geweet nie. Onderdanigheid aan vrymesselaar leierskap verteenwoordig geestelike hoerery. Selfgekose onderwerping aan die gesag van die Kundalini en die Hemelkoningin. Ek kan dit nie sagter stel. Die skrif sê, jy mag
naas my geen ander gode hê nie. Mense, daai sinnetjie maak 'n skeidslyn tussen die Christendom en alle heidendom, want al die heidendomme het pantheone, veel goderye. Dis sommer so hulle hele bolling gode wat hulle aanbid. Ons God sê niemand anders nie. Net ek. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. 'n Stukkie geskiedenis om beter te verstaan. Hoekom is ons waar ons vandag is? Die Rooms-Katolieke Kerk. Na Romeinse keisers Christene eeuwe lank vervolg het, wettig die nuwe keiser Konstantin die Grote die Christelike godsdienst in 313 na Christus en word tot staatsgodsdienst verklaar in 380 na Christus. Terselfde, dis met ander woorde hier kort na die boek van Handelinge geëindig het, so eeuw of twee daarna. Terselfde tyd is paganisme onwettig verklaar in die hele westerse Romeinse Rijk en die heidense tempels is in Rome gesluit. Dit is wet. In 380 na Christus het biskope Theodosius en Gratianus verklaar dat daar voortaan slegs een staatserkende orthodoxe kerk sou wees. Met een geloofsbelijdenis die orthodoxe dogma. Wet. Elke Romeinse burger is gedoen om 'n lid hiervan te wees en moes die lex fidei, oftewel die geloofswet, onderhou. En as jy dit nie gedoen het nie, had jy die dood gemaak. Die gevolg was dat, teen dieselfde tempo waar teen die heidendom uit die samelewing verdwyn het, want al die heidense tempels is moes nou toegemaak, het dit weer in die kerk verskyn. Want hier sê ek nou Mr. Heiden. Mr. Heidense tempel is nou toegemaak. Waartoe moet ek gaan? O, Christelkerk, so ek gaan en ek vat alles wat ek het, al my mindsets, al my simbole, alles, en ek gewoon die Christelike kerk by. Ons nou wet, as ek dit nie doen, is ek in moeilikheid. Ander groepe en bewegings is verbied, ook die wat in huise by mekaar gekom het. Een nieuwe era het aangebreek, die vervolging van die ware kerk, in die naam van die valse kerk. Hierdie klein voorheen vervolgde huiskerkies is algaande opgesuig deur 'n staatsgemandateerde kathedraalagtige institusie. 'N stelsel. Die goed is verskriklik effektief op kort termyn. Dodelik op die lang termyn. Hierdie institusie het homself op typies Romeinse of heidense hiërargiese wyse georganiseer met stelsels en strukture, statute en wette. Algaande het heidense idees, filosofie en doktrines die institusie binnengesypel. Hoekom? Want al sy lidmate is heidene gewees. Gerugsteen deur die millennia oue beginsels van die Babiloniese geheimenis met die aktivering van die kundalini en die aanbidding van die hemelkoningin as sentrale tema. En mense, dit is hoe die Rooms-Katolieke Kerk sy beslag gekry. Dis waar hy sy wortels het, dis hoe hy ontstaan het. So is die donker middeleeuwe gebore en algaande verdiep. 'N tydperk waar tydens die Roomse kerk alle geestelike gesag as ook verskeie sekulêre uitvoerende magte ingepalm het. Gewone mense toegang tot die skrifte verbied het. Hulle het gesê as jy Bybel, as jy betrap met 'n Bybel, dan maak jy dood. Sit jy op die brandstapel en ons verbrand jou lewendig voor al die mense. Geestelike swendelary deur pouse en priesters aan die orde van die dag was en anders denkendes by hulle honderdduisende deur die Roomse kerk uitgemoor is. Ek sê dit maar weer soos ek het in vorige DVD's gesê het, baie min Christene is bewus daarvan. Historici is dit eens dat die Roomse kerk oor die jare en oor die eeuwe enige iets tussen 50 en 100 miljoen mense doodgemaak het. Hoekom? Omdat hulle nie met die Roomse kerk saamgestem het. Het was nie diewe en rowers nie, het was nie ons wat ander mense aangeval het, of gesny het, of bloed laat loop het, of een of ander leed aangedoen het, net omdat hulle nie saamgestem het met die Roomse kerk nie. Weet julle hoe lyk 50 tot 100 miljoen lyke? Het jy al probeer graf te grawe vir so baie? Dis verskriklik. Dis die grootste massamoord in die geskiedenis van die mensdom. En ons gereformeerde kerke is teen 'n reuse spoed op pad terug na die arms van Rome.
Hierdie is 'n tragiese maar belangrike voorbeeld van hoe 'n kerkinstitusie in sy eie waan en trots sodanig misleig kan raak dat hy self beswaarlik kan besef hy het die pad byster geraak. When you are deceived, you don't realize you're deceived. Why? Because you're deceived. Laat ons nooit hierdie rampspoedige voorbeeld van kerklike selfmisleiding vergeet nie. Die reformatie. Nou vir die van julle wat so 'n bietjie meer weet as die gewone ou oor die reformatie en waar ons gereformeerde wortels in Suid-Afrika vandaan kom, maak vas jou sitplek gordel. Want nou gaan die bessies bewe. Die geskiedenis vertel ons hoe dat so 'n Romeinse priester, Martin Luther, op 31 Oktober 1517 sy 95 anti-Romeinse stellings aan die kerkdeur in Wittenberg vasgespijker het. Die amptelike aanvang van die reformatie. Ons almal het dit iewers te hier staan 'n 2 staan 'n 3 in die skool geleer. 'N ontnigterende, nou moet jy mooi fokus. 'N ontnigterende dog ironiese besef na amper 500 jaar van protestantisme is die feit dat Luther se eie protestante teologie nie voorsiening gemaak het, luister mooi, vir bevrydingsbediening in die naam van Jesus nie. Ook nie van die Kundalini nie. Dis hoogs onwaarskynlik dat Luther hoegenaamd besef of begryp het waaraan hy as Rooms-Katolieke priester in terme van die Kundalini onderwerp was. Want priesterskoling in die Rooms-Katolieke kerk maak jou Kundalini wakker. Dis waaroor het gaan. Gesien in die lig van sy eie teologie, is dit dus hoogs onwaarskynlik dat hy ooit bevryding ontvang het, indien sy Kundalini tydens die priesterskoling in die Rooms-Katolieke kerk geaktiveer is. Hoewel ons vandag uiters dankbaar behoort te wees vir die goddelike genade van die reformatie, was die leiers van die reformatie, ten spyte van hulle teologiese bekwaamheid, duidelik nie toegerus om die Rooms-Katolieke kerk se kernprobleme, naamlik die hemelkoningin en die kundalini, te identifiseer of daarmee af te reken nie. Hoekom nie? Want dit lê nie op intellektuele vlak nie. Lê nie op kognitiewe vlak nie, dit lê op geestelike vlak. En teologie, jammer om dit te sê, lê nie op geestelike vlak nie. En helaas is hierdie probleme feitelik onveranderd deur die reformatieleiers na die post-reformatie era oorgedra tot vandag toe, waar dit voorgesit word deur vrymetselaar kerkleiers wat as priesters van hierdie drekgode binne kerkstrukture dien. Ook geen wonder nie. Want volgens die skrif sê die hemelkoningin, en luister mooi wat sê, sy sê, ek sit as koningin op my troon. Ek is nie 'n weduwee nie en treur sal ek nooit nie. Met ander woorde, ek sal nooit my kinders verloor nie. Ek sal nooit my man verloor nie. Dit was Openbaring 18:7. Jesaja 47 vers 8, nog erger, sy sê, hoor dan nou dit, welustige wat so veilig sit. Dis God wat met haar praat, hy sê, wat in jou hart sê, dit is ek en niemand anders nie. Ek sal nie as weduwee sit of kinderloosheid ken nie. As jy haar as gevat het, my broer en suster, kan jy so ver wegrol as wat jy wil. Sy vat eenvoudig haar visstok en sy katrol vir jou stelselmatig weer terug. Dit is hoekom ons gereformeerde kerke op pad terug is na die arms van Babylon. Kort na Luther se dood in 1546 maak 'n ander protestante teoloog in 1577 sy opwagting in Wittenberg. Ou met die naam van Johan Arendt. Hy is nie so bekend soos Luther nie. Tussen 1606 en 1610 skryf Arendt dele 1 tot 4 van sy bekendste werk in Duits Waren Christentum, of dan nou Ware Christendom in Afrikaans. Kyk wat doen Johan Arendt met sy regterhand. En onthou, dis lank voor die stichting van die grootloosie van Engeland. Hierdie ouens was toe nog onder die radar. Hulle het nog nie 'n publieke gesig gehad nie. As voorwoord tot deel 4 van sy boek, gebruik Johan Arendt 'n skryfstuk van Martin Luther self.
Arendt se boek self egter is deurspek met kundalini en vrymesselaar simboliek en begrippe. Is een van die prentjies in sy boek. Die weegskaal wat direk uit vrymesselaar uitkom, die weegskaal van justitia. Die seentjie wat op die vissery. Nog een van die simbole van vrymesselaary. Die son, Baal, Mithras, Ra. Die bijekorf, vrymesselaary is 'n simbool van ywerigheid of selfwerksaamheid. Die feniks wat na die son toe vlieg. Alles is vrymesselaar simboliek. Mense, ek is jammer om dit te moet sê, maar ten spyte van die geweldige bekwaamheid van hierdie mense teologies gesproke, van die praat van die reformiste, was hulle clueless, utterly clueless, oor geheime organisaties. Hulle het nie 'n clue gehad. Dis baie duidelik. Johannes Calvin, was hy dalk 'n lid van 'n geheime organisatie? Gaan doen 'n vinnige image search op Google van Johannes Calvin, en jy sal die volgende printjies kry. Hy het so'n jikkerige voorvanger gehad. Hy het sy hele Bybel geken, behalwe die tekst wat sê, the joy of the Lord is my strength. Hierdie knap het nie veel joy in sy leven gehad. Dis een van die herkenningstekens. Die hand op die boek. Die papierrol in die hand. Almal herkenningstekens van vrymesselaary. Jy vang nie vir Martin Luther so uit nie. Jy vang nie vir Ulrich Zwingli so uit nie. Jy vang nie vir John Knox so uit nie. Jy vang wel vir Philip Melanchthon so nou en dan uit. Dit is nie toevallig nie. Dit is wat ek probeer sê. Calvin se Nederlandse volgelinge, Franciscus Junius en Andreas Hyperius. Kyk wat doen hulle. Hyperius sit soms so onder die sogenaamde Holy Royal Arch van vrymesselaary in sy prentjie. Mense, dis ons wortels in die Nederland se gereformeerdheid.